Nou, vanmorgen is er niet een preek, soos een preek is. So ek hoop, is een lesing, ek weet nie lang gaan het vat nie, ek vraag julle geduld asseblief mense. Hier is een baie diep onderwerp. So, ek vraag julle asseblief om maar geduldig te wees, maar nie te onnodig rondloop en goeders nie. Ek wil vanmorgen, soos beloof, wil ek met julle gesels oor die ouwe apostoliese kerk. Nou, ek weet, baie mense kry te doen met die kerk, en baie mense weet van mense in die kerk, en ek het, die rede hoekom ek hierdie DVD wil opneem ook vandag is, ek kry ongelooflik baie navraag oor hierdie onderwerp. Dit is my ongelooflik hoe baie mense wil weet van hierdie onderwerp, en nie rarig weet wat aangaan nie. En so ek wil vanmorgen daar oor praat, so ek vraag julle geduld asblief, het kan wel lank wees, ek weet nie hoe lang gaan het vat nie, maar dit is baie informatie. Nou, ek wil net so met dit van die begin af sê, ek gaan nie alles van die kerk in detail bespreek nie. Dit is te veel goed. Ek gaan basis net die belangrikste punte uithaal. Ek gaan nie vanmorgen oor redenasies praat nie, soos simpel redenasies wat die mense het nie. Ek gaan nie redenasies aanspreek vanmorgen nie. Ek wil kyk na die basisse doktrine van die kerk. Basis die raamwerk van die kerk, wat hulle glo, die beginsels, en ek wil dit gaan meet aan die Bybel. Dis al wat ek gaan vanmorgen doen. So, ek gaan nie vanmorgen ingaan om argumente wat hulle altyd aanhaal te wil diskrediteer of sulke tipe goeders nie, want daar is te veel goed. Ek wil net basis die vir julle inligting gee oor wat die mense glo en wat die gevaar is rondom die apostelkerk. Nou, ek wil sommer van die begin af sê dat die rede hoekom ek ook hierdie aanbieding doen, is nie net om mense aan te vat links en rechts nie, maar het is ook my plig as een leraar en as een bybelstudent en as een leraar van Godse woord en selfs ook een kind van die Here, om sekere dwaalleringe en sekere goeders uithaal en mense te waarsku oor gevaarlike dinge wat hulle in die hel kan laat beland. Dit is my doel as kind van God, en dit is ook jou doel as kind van God om mense te waarsku. So ek gaan nie uit en pas op vir daai nie. Ek het genoeg bewyse, grondige, geldige bybelse bewyse om 'n logiese afleiding te kan maak om te sê, maar hierdie is 'n gevaarlike denominasie of kerk of kultusgroep waarmee ons te doen kry, en mense besef nie die gevaar wat daaraan gekoppel is nie. En mense is mislei, en hulle weet nie, mense weet nie hulle is mislei nie, omdat hulle mislei is. Jy weet nie, jy is mislei nie, omdat jy mislei is. As jy in 'n kultusgroep vas sit, jy glo dit wat hulle sê is die waarheid. Jy weet nie, jy is mislei nie, omdat jy mislei is. En gewoonlik die eerste reaksie van mense, wanneer hulle na jou toe kom, en jy wil hierdie goed ontbloot, is hulle raak vir jou kwaad, of hulle raak agressief. Nou ek wil vir jou van die begin af sê, 'n kind van God, as jy jouself 'n kind van God noem, is jy teachable. Hoor mooi, jy moet teachable wees. Een kind van God moet nie sê, man, dis wat ek glo, en daar so gebore so laat staan nie. Nee, een kind van God moet teachable wees. Wanneer, selfs met myself ook, ek moet ook teachable wees. Wanneer iemand na my toe kom en hulle bring vir my iets om te sê, maar ek verskil met jou hier oor, dan moet ek een oordeelkundige oor om te kan sê, goed, kom ek kyk na jou teenargument, kom ons kyk wat jy sê, en ons weeg dit op teen dit wat ek glo, en ons gaan kyk wat sê God se woord. En dan die een waaraan volgens die Bybel korrek is, Dit is die geloof of die siening wat ons aanvaar. En dit is baie belangrik. So ek wil vanmorgen praat oor die ouwe apostelkerk nie om mense af te kraak nie. Ek wil net vanmorgen sê, ek praat nie vanmorgen teen mense wat in die ouwe apostoliese kerk is nie. So as jy vanmorgen sit, jy is dalk in die ouwe apostoliese kerk, of jy kyk hierdie DVD, jy is in die ouwe apostoliese kerk, ek praat nie vanmorgen teen jou nie. Ek sê nie jy is 'n slegte persoon, of ek val nie jou aan nie. Ek wil vir jou iets uit, kom ek vir jou sê, niemand van ons wil mislei wees nie. Wie van julle wil voor gelieg word? Niemand wil voor gelieg word nie. En ek weet self, ek wil ook nie voor gelieg word nie. En daarom is het vir ons belangrik om beide kante van 'n saak te ondersoek en oordeelkundig te kyk na 'n saak. Nie net om links en regter moet sê, pas op, maar kyk oordeelkundig. Mag ons oordeel? Ja, ons mag. Die mense ruk daai verband wat hy praat in Matteus, dat hy sê, julle mag nie oordeel nie. Ruk hulle heeltemal uit verband uit. God het gepraat van skynheilige mense. Die oordeel wat van Jesus daar gepraat het, en gesê, jy moet nie oordeel nie. Dit gaan oor mense wat skynheilig is. Jy doen self daai sonde, en dan wil jy 'n ander persoon oordeel wat hy selfe sonde doen. Dis skynheiligheid. Dis wat Jesus bedoel het, julle moet nie oordeel nie. Selfe maat waarmee jy geoordeel word, of waarmee jy oordeel sal vir jou geoordeel word. Maar dan kom hy in 'n ander gedeelte en sê, julle oordeel moet regverdig wees. So wat probeer hy vir ons sê? As jy oordeel, mag ons oordeel? Ja, maar ons oordeel moet regverdig wees. Ons mag 'n saak beoordeel. Jy kry twee soorte oordeel. Die een is 'n oordeel waar ek jou condemn en sê, jy gaan hel toe. Die tweede oordeel is 'n beoordeling van 'n situasie. Ek kyk na bewyse, ek kyk na argumente, en ek maak 'n afleiding, omdat ek kan sê, maar hoorie, ek beoordeel hierdie situasie, en ek kan sien, dit is nie God se woord nie.
En dis wat ek vanmôre gaan doen. Ek gaan die ou apostoliese kerk ontbloot om te kyk wat hulle glo na hulle geloofsbeginsels en na dinge wat praktyke wat gebeur in die kerk en ek gaan dit opweeg teen God se woord. En ons gaan kyk of weeg dit op teen God se woord. En het dit fondasie in God se woord, want dis waar dit moet belangrik wees. En dis wat ek vanmôre wil doen. Dis my mission. 2 Timoteus 3 vers 16. Die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, hoor mooi, die hele skrif, Ou Testament, Nuwe Testament, die volledige skrif, is deur God ingegee, wie die skrif vir ons gegee? God, nie die mens nie. God ingegee en is nuttig tot lering, om ons te leer, tot weerlegging, en wat is wat ek vanmôre wil doen, om te weerle, om te sê, maar, ons weeg het op in die woord, en tot terechtwijsing, as ons die pad bystuk geraak het, wat is die fondasie wat ons moet volg om weer op die pad te kom? Godse woord. En tot onderwijsing in die geregtigheid. Die Bybel leer ons hoe om in geregtigheid met God te lewe. So die hele skrif is deur God ingegee, want een van die argumente van die ou apostoliese kerk is, dis 'n boek wat deur mense geskryf is. Ja, hy is deur mense geskryf, maar hy is deur God ingegee, geïnspireer. Geen mens, as jy bietjie wetenskaplik gaan kyk, jy moet daai DVD kry van die Bible Codes en die Hebreëse geskrif, geen mens kan dit, die Bybel uiteengesit het, soos wat hy uiteengesit is nie. Hy is geïnspireer deur die Heilige Gees. Daar is geen boek soos die Bybel in enige kultuur of geloof of enigiets anders nie. Die boek is deur God ingegee. God het gesê, spreek en hy het geskryf. Reg deur die Bybel, in Jesaja, in Jeremia, in Openbaring, sal ons dit vind, waar God tot die profeet gesê het, skryf. Nou hoor gou mooi, as ek na Dion toe kom en ek sê vir Dion, Dion, skryf gou die volgende woorde neer, Jesus het jou lief. En Dion skryf nou neer, Jesus het jou lief. Wie se woorde is dit wat hy neergeskryf het? Wie se woorde is dit wat hy neergeskryf het? My woorde of sy eie woorde? Hè? My woorde. Want ek het vir hom gesê, Dion skryf, Jesus het jou lief. So weet, hy het neergeskryf, Jesus het jou lief. So, wie se woorde het hy neergeskryf? So, nou lees jy dit. Wie se woord is dit? Is Dion se woorde of my woorde? Dis precies dieselfde met die Bybel. God het vir hulle gesê, skryf. En hulle het neergeskryf wat God gesê het, hulle moet skryf. So wie se woord is dit? God se woord. Nou goed. Eksodus 20 vers 4, hier is baie belangrik en daar gaat hy nou af. Daar is hy. Dat is weer terug. Eksodus 20 vers 4, hier is een van die 10 gebooie, hier is die tweede gebod. Nou, ek wil nie vanmorgen praat oor die wet en genade nie, maar ek wil hierdie tekstvers gebruik as 'n beginsel, want ek wil iets uitlig, wat ek wil hê jy moet vanmorgen 'n image kry hiervan. Die tweede gebod van die 10 gebooie sê vir ons, jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak wat van bo die hemel is of wat onder die aarde is of van wat in die waters onder die aarde is nie. En kyk wat sê vers 5, jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is 'n jaloerse God wat die misdaad van die vaders besoek. Nou die tweede gebod sê basies, jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis, iets wat soos God is, maak nie. So dit tel ook, jy kan nie vir jou 'n God wil maak wat aanpas by jou geloof nie. Jy kan nie vir jou 'n God skep om goed te keer wat jy dink is reg nie. Daar is slegs een God en is die God van die Bybel. Hoor mooi, daar is slegs een God, die God van die Bybel. Die oomblik wanneer ons 'n God skep in ons idee en ons aanbid 'n God wat my sonde sal goedkeer en wat sekere dinge sal verdraai en sal en om aan te pas by wat ek glo, is ek besig om die tweede gebod van God te breek. Wat sê jy mag nie vir jou enige gelykenis maak nie. Jy kan nie vir jou God skep in jou eie gedagtes of in jou eie lewe om aan te pas by jou geloof nie. Daar is slegs een God en ek en jy moet aanpas by hom. Hy gaan nie aanpas by ons nie. Ons moet aanpas by hom, sy woord kan ons nie aanpas by ons nie, ons moet aanpas by die woord. So dis baie gevaarlik om 'n God te wil skep in jou eie gedagtes, en dan is dit nie eers 'n God nie. Matteus 24 vers 5, hoor nou wat sê Jesus, want baie sal onder my naam kom, om te sê, maar ek is Jesus, en ons is Christus, en ons is Christene, baie sal onder my naam kom, en sê ek is die Christus. En hulle sal baie mense mislei.
So daar gaan ons lewe in die eindtyd. Daar gaan baie mense wees en baie geloofsgroepe wees wat gaan opstaan om te sê, maar ons het die waarheid en ons verkondig Christus, maar dan sit hier die Jesus van die Bybel nie. Dan is dit een ander Jesus of een ander God. Precies wat ek nou net gesê het met die vorige gebod. Dan is jy besig om een ander God te aanbid. Jy is besig om, om een geskape beeld wat jy self vir jou geformeer het te aanbid. So jy speel op baie gevaarlike grond. En Jesus het gewaarsku om te sê, baie, oppas, jy moet wake up wees. Daar gaan mense wees wat jou wil mislei. Daar gaan mense kom en geloofsgroepe kom wat jou gaan wil brainwash, wat vir jou gaan wil leens vertel. En jy gaan hierdie leens glo. En jy gaan mislei word. 1 Timoteus 4 vers 1. Kyk wat sê die Heilige Gees. Die Gees van God sê uitdruklik. En dit beteken loud and clear. Hy sê, hy basyn dit uit, uitdruklik, dat daar aan die laaste tye sommige van die geloof afvallig sal word en verleidende geeste en leringe van duivel sal aanhang. So hoor nou mooi, hier is een baie gevaarlike vers, hier is een baie scary vers, want in die laaste dae sê die Heilige Gees, ons lewe in die laaste dae, sal sommige van die geloof afvallig raak. Hulle gaan een skyn van Christenskap hê, maar dan is dit nie die ware geloof van God nie. Dis nie die ware God van die Bybel nie. Dis 'n ander godsdienst. Dis 'n ander geloof. Hy sê, en hulle sal verleidende geeste, bedoel en hulle sal demone aanhang. Hoor, hierdie my nou vir jou klem lê. Plant hierdie woord wat ek nou vir jou sê, en die achterkom wat ons gaan in en daarna kyk. Hulle gaan demone aanhang. Jy moet nou mooi luister, ek herhaal het weer, hulle gaan demone aanhang, hulle gaan demone volg. Hy sê, en leringe van duivels aanhang. So hulle gaan duivelse doktrines glo. Doktrines wat uit die mond van die duivel uitkom. Wat nie uit die woord van God uitkom, maar wat uit die woord van die duivel uitkom. Nou wat is die doel van my aanbieding? Henko, hoekom vat jy nou, hoekom doen jy nou hierdie? Eerstens, ek wil die geloof toets van die ou apostelkerk aan die woord van God. Ek wil die kerk vat, en ek wil dit wat hy verkondig, en dit wat hy preek, want is ons een christelike kerk, wat hulle sê is een christelike kerk, wil ek dan nou sê, goed, as hy nou gekyk na al die dinge wat die woord sê, so ek wil nou gaan toets, is die geloof van die ou apostelkerk volgens Godse woord korrek, ja of nie? Ek wil dit gaan toets. En ek meen, is dit nie, kan ons maar eerlik wees om te sê van, ek wil die geloof wat ek volg, moet toch volgens Godse woord akkuraat wees. Nie waar nie? Wil jy een leen glo? Wil jy een valsheid glo? Wil jy een vals geloof hê? Niemand wil nie. So ek gaan nou hierdie geloof kyk en ek gaan na die kerk kyk om te sê, maar kom ons kyk of wandel hulle volgens Godse woord. Is hulle Bybels korrek? So, ons gaan, ek meen dit is een regverdige ding om te vra. Die tweede ding waarna ek wil kyk is, ek wil die mense waarsku wat vastgevang is in hierdie kerk. Ek wil met jou praat, jy wat die ou apostel is. Wil ek sê, asseblief, moet nie jou kwaad raak en jou wip nou hiervoor nie. Los bykie jou godsdienst, los jou argumente, bly bykie stil en wees teachable, en gaan kyk, gaan toets hierdie goed wat ek vandag vir jou wys. Gaan toets dit en gaan doen navorsing hieroor. En gaan kyk of dit die waarheid is. En gaan vra. Die beginsel, weet jy wat is die grootste probleem? Mense is gullible. Mense vat enig iets vir soetkoek. Mense, as het kom by jou saligheid, is dit iets wat jy met soetkoek kan opvat nie. As het kom by jou saligheid en by jou siel, en met waar jy gaan jou ewigheid gaan spandeer, is het belangrik dat jy weet dat jy reg glo. Want as jy verkeerd glo, is jy verkeerd tot aan alle ewigheid. Hoor mooi, as jy verkeerd glo, is jy verkeerd tot aan alle ewigheid. As jy doodgaan en jy het verkeerd geglo, is dit verkeerd tot aan alle ewigheid. Weet jy hoe lang is die ewigheid? Kan jy jouself imagine hoe lang is die ewigheid? Ek gebruik baie hierdie voorbeeld, dan sê ek, as jy een diamant, wat die hardste klip is in die wereld, vat en hy so groot soos Tafelberg, of soos Mount Everest, wat 9 kilometer groot is, en jy vat een mosje, wat 1 keer in 'n miljoen jaar kom, en hy maak sy bekkie net so skerp teen die berg, en hy vlieg weg, en na 'n miljoen jaar kom hy terug, en hy maak het sy bekkie so skerp teen die berg, en hy vlieg weer weg. Teen die tyd dat die berg weggevuil is, en as niks van die berg oor nie, het die ewigheid nog nie eens begin nie. En dis hoe lang jy verkeerd gaan wees as jy verkeerd was. En dan glo nie een van ons wil verkeerd wees tot in alle ewigheid nie. So dis belangrik dat ons oopkop
na hierdie situasie kyk, dat ons oopkop na hierdie geloof kyk, dat ons geloof, en selfs my eie geloof, moet ek kan toets aan Godse woord. Selfs die geloof in die kerk waarin jy sit, toets dit aan die woord van God. Moet nie net alles vat vir soetkoek nie. If it's not in the scripture, I reject it. As dit nie deel is van Godse woord, die verwerp ek dit. Jy sal die waarheid ken en die waarheid sal jou vry maak. Die waarheid sal jou nie kwaad aandoen nie, die waarheid sal jou vry maak. Weet jy wat, as jy na 'n dokter toe gaan en 'n dokter gee vir jou slegte nuus, jy is siek, jy moet behandeling kry, doen hy dit nie omdat hy jou wil leed aandoen nie, hy wil dit doen om jou lewe te red. En ek kom vanmôre en ek soebat by jou, luister na hierdie boodskap. Jy wat 'n ou apostel is, luister vanmôre na hierdie boodskap. Ek doen dit omdat ek jou lief het, omdat ek omgee oor jou siel, omdat ek wil hê jy moet vir ewig en vir altyd verlore wees met 'n leuen in jou lewe nie. Om kwaad of opstandig te word oor hierdie boodskap en vir my nou, gaan jou niks in die sak bring nie. Gaan nie iets aan die feite verander nie. Jy kan jou wip, jy kan wat doen, dit gaan nie die feite verander nie. Die feite is daar, dit staan nog steeds. En dis wat ek vanmôre wil uitlig. Jy moet realisties wees en eerlik wees met jouself om te kan erken om te sê, reg, ek gaan luister hierna. Ek gaan bietjie kyk hierna en ek gaan oordeelkundig 'n besluit neem oor my geloof waarin ek is. Ek wil vir jou sê, ek weet dis nie lekker en dis nie maklik. As iemand na jou toe kom en vir jou sê, jy glo 'n leuen nie. Dit is nie lekker nie. As iemand na jou toe kom en vir jou sê, jy glo 'n leuen. Onmiddellik gaan jy ook op streppeles raak, man. Dit is so. Maar die belangrike ding is om nie te sê, man, ek sny af wat jy sê nie, is om te luister en te sê, goed, kom ek gaan oordeelkundig hierna kyk en ek gaan dit navors. En ek gaan toets of dit wat jy sê die waarheid is. En as dit ooreenstem met God se woord, dan vat ek dit. As dit nie ooreenstem met God se woord nie, verwerp ek dit. So niemand wil voorgelieg word nie. En weet jy wat, hierna sal niemand kan sê, ek het nie geweet nie. So as jy nie die waarheid wil weet nie, as jy in 'n leuen wil bly lewe, sit sommer nou die DVD af en stap sommer nou by die kerk uit. Dan kan jy daarom onder eed sê, ek het nie geweet nie. Maar as jy hierdie DVD klaar gekyk het, en jy die informatie gekry, dan gaan jy teen jouself getuig, as jy nog steeds nie luister na die waarskuwing nie. Dan gaan jy nie enig kan sê, dan is jou bloed van my hande af. Ons lewe in die laaste dae moet baie versigtig wees oor wat ons glo. Jou siel is op die spel. En is jy bereid om met jou siel te dobbel? Is jy bereid om met jou siel te dobbel? Ek 'n baie effektiewe manier van evangelisasie is, jy vat 'n revolver met 3 bullets in. 'n Revolver vat 6, dan vat jy 3 bullets. En dan vat jy 'n tas met R10,000 en dan gaan staan op die straat toe. Dan sê jy, vrou, is jy bereid om met jou lewe te dobbel? Waar gaan jy die ewigheid deurspring? Hier is 'n gun met 3 bullets. Jy het 1 uit 3 kans om hierdie R10,000 te kry. So 1 uit 3 kans uit, gaan jy jou oë oopmaak in die hel, of 1 uit 3 kans uit, gaan jy die ewige lewe beerwe. Wat teen vat jy? En mense is nie bereid om met hulle lewe te dobbel nie. Nou wil jy vir my sê, jy is nie bereid om met jou lewe so te dobbel nie, vir geld nie, maar jy wil dit doen met jou geloof. Mense, ons moet wakker skrik. Ons moet wakker skrik. Ons lewe in die eindtyd en niemand wil voorgelieg word nie, so maak seker, jou olie het genoeg, of jou lamp het genoeg olie in. Eerstens, ek wil 'n paar vrae vra. Hier is 'n paar geldige vrae wat geantwoord moet word, wat ek wil vra oor ons geloof en oor my eie geloof en die godsdienst wat ek beoefen en die kerk waar ek aanbid. En hier is 'n paar fundamentele vrae wat ek na wil kyk en hierdie vrae moet beantwoord word. Eerstens vra ek, in wie glo ek? So ek wil weet, ten minste as ek mos nou glo, moet ek mos nou weet in wie glo ek? Ek kan mos net sê ek glo nie en ek weet eers in wie ek glo nie. So ek moet nou weet in wie glo ek? Tweedens, wat is die fondasie van my geloof? Wat is die fondasie van my geloof? Waarin is my geloof gefondeer? Derde vraag wat ek vra is, wat is die bron van my inligting? Of wie is die bron van my inligting? Die krag en wat my leer oor my geloof. So, wie leer my oor my geloof? Waar kry ek my informatie vandaan? Wat is die bron van my inligting? Die vierde punt wat ek vra is, wat is die beginsels waar volgens ek lewe? So, die beginsels van my geloof, wat is daar die beginsels? Vyfde vraag wat ek vra is, wat is die uiteinde van my geloof? Waarin vat my geloof my op die uiteinde van die dag? En waarin vat my godsdienst my? Waarin is ek op pad met my godsdienst? En ek ben, hierdie is belangrike vraag wat ons nou kan kyk. Volgende, kom ons gaan kyk na die antwoorde. En ek gaan nou christenskap vat, ware Bybelse christenskap. En ek gaan die antwoorde gee nou vir julle op al hierdie vraag wat ware christenskap is. En ek wil hê julle moet hierdie ding nou in gedagte hou.
Want ek gaan vir jou eerlikwaar sê, as hierdie nie die beginsels is en die antwoorde is op hierdie vraag, wat jy geantwoord het, as jou kerk of jou geloof ander antwoorde het op hierdie vraag, gaan ek drasties begin vraag oor jou geloof. Want ons kyk dan na ware Bybelse Christenskap. Hierdie antwoorde is dit wat Christenskap volgens die Bybel kwalificeer. Die vraag gaan in wie glo ek? Eerstens, Christenskap. Wat beteken Christen? Jy is 'n volger van Jesus Christus. Jy is 'n disipel van Jesus Christus. So in wie glo ek? Jesus Christus, hom as gekruisigde, hy is die sentrale figuur van my geloof. Ja, ek glo in God die Vader, die Seun en die Heilige Gees, maar die sentrale boodskap waarin ek glo, is die boodskap van die kruis. En dis wat nummer 2 is. Wat is die fondasie van my geloof? Die fondasie van my geloof moet die kruis is, ek praat nie van die houtbalke nie, ek praat van die volëindigende werk wat Jesus in die kruis gedoen het. Dit wat hy in die kruis gedoen het, moet my fondasie wees. As my fondasie nie daarin geanker is nie, is my geloof useless. 1 Korintiërs 1 vers 18 sê vir ons dat die kruis is wel dwaasheid vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word is dit die krag van God. 1 Korintiërs 15 vers 1 tot 4 verduidelik ons die evangelie, dan sê hierdie is die evangelie volgens wat jy gered word, as jy hierin vashou, dan sê daar vir ons, Jesus Christus dat hy gesterf het, begrawe is en weer opgestaan het, dit is die evangelie, as my fondasie en my geloof nie gefondeer is in dit nie, is ek besig met 'n ander godsdienst en nie Christenskap nie. Want Christenskap gaan oor Jesus Christus, hom as gekruisigde, dat hy gesterf het, begrawe is en weer opgestaan het uit die doodheid. Dis wat Christenskap is. So enige iets anders, is ek besig met 'n dwaalleer. Punt nummer 3, weet wat is die bron van my inligtingkrag en wie leer my oor my geloof? Die Bybel en die Heilige Gees. Die Bybel is Godse woord, is die bron van my inligting. Hierdie is al waar my inligting vandaan kom. Hier leer ek wat God wil hê. Wat is die beginsels waar volgens ek moet lewe? En dis punt nummer 4. Wat is die beginsels waar volgens ek moet lewe? Bybelse beginsels. Ek moet het geestelik lewe en ek moet het vleeslik lewe. Die Bybel leer my die beginsels van God. Ek sal God nie anders te leer ken as behalwe deur die Bybel nie. Want as ek nie die God van die Bybel dien en aanbid nie, op die manier soos wat die God van die Bybel het vir my beskryf nie, is ek besig met 'n ander God. Is ek besig met 'n ander godsdienst. Dan is ek nie meer besig met die God van die Bybel nie. Dan is ons besig om met 'n geskape beeld, wat ek vir myself gemaak het, te aanbid, en nie meer die God van die Bybel nie. So ek wil baie klem vanmôre daarop lê, op die God van die Bybel en God se woord. Punt nummer 5, wat is die uiteinde van my geloof? Waarin vat my geloof in my godsdienst my? Die ewige lewe, dit moet die doel wees van my geloof. Om die ewige lewe saam met God te beerf. Om in die nuwe hemel en die nuwe aarde saam met die Here te wees. Want wat is dan die nut van my godsdienst as ek nie iets het om na uit te sien nie? Dis ons waantoe my geloof my vat. Nou kom ons kyk nou 'n bietjie na die ou apostoliese kerk. Nou ek het nou 'n paar beginsels, hierdie was die fondasie van my boodskap gewees, 'n bietjie van 'n inleiding gewees, om die grond so 'n bietjie reg te maak. Laat ek wil hê jy moet jou gedagtes nou in 'n plek kry, sodat jy nou nie verdwaal kan raak van die Bybelse waarheid af nie. Laat jy nou 'n fondasie het om te sê, goed, hier is die rigting wat ek moet my mindset nou insit. So kom ons gaan kyk nou en ons gaan weeg nou die ou apostoliese kerk op teen God se woord en ons kyk wat hulle glo is die waarheid. So kom ons begin en ons kyk na die ou apostoliese kerk. As 'n mens die naam apostolies hoor, nou hulle noem ons ook apostolies, ne? Moet 'n mens duidelik onderskei tussen die apostoliese geloofsending, wat basis die AGS kerk, apostoliese geloofsending, of wat 'n christelike charismatiese kerk is, en tussen die ou apostelkerk, die nuwe en die apostelkerk, daar is 2 apostelkerke, die ou apostelkerk en die nuwe apostelkerk. So jy moet mooi onderskei tussen die apostoliese geloofsending, wat 'n christelike charismatiese kerk is, en tussen die ou apostelkerk, in die nuwe apostelkerk wat in my opinie nie christelike kerke is nie. So daar's 'n verskil tussen die AGS en die apostelkerk. Ek het al mense gehad wat die argument vir my gee en sê hulle, man, is presies dieselfde, ons almal is apostolies. No ways. Die geloofsbeginsel verskil. Julle gaan dit sien vandag. Die geloof verskil. Die AGS kerk is gefondeer op daai fondasies wat ek nou vir julle gegee, die apostoliese geloofsending se fondasie is gefondeer op daai punte.
Maar hierdie apostoliese en die nuwe apostoliese kerk is nie gefondeer daarop nie. Ons gaan nou net daarna kyk. So wat iets wil, as jy iets wil weet van 'n groep, van 'n kerkgroep, gaan kyk na sy katekismus. Wat is die katekismus? Dis wat beskryf wat die kerk glo. So as jy byvoorbeeld in 'n NG kerk is, hoe weet jy wat die NG kerk glo? Gaan kyk na hulle katekismus. Gaan kyk na dit wat hulle glo. Dis waarin hulle geloof opgestel is. So dieselfde, ons gaan 'n bietjie kyk na die katekismus van die ou apostoliese kerk en ons gaan kyk na wat hulle glo. Maar kyk nou, hier is die interessante ding. Hulle katekismus is baie, baie kort. En gaan meestal oor die hoofsaaklik die wese van die apostel amp. Dit beskryf nie regtig wat die kerk glo nie. In die voorwoord van hulle katekismus, hoor nou hierso, hier is my baie interessant, word die leser egter voorberei dat al sy vrae dalk nie in die katekismus beantwoord word nie. Die rede wat hulle hiervoor aanvoer is omdat die leerstellings van die ou apostoliese kerk te omvattend is. Dis te groot om in die hele skrif uiteengesit te word. So nou vraag ek, as jou kerk en jou geloof nie eens in die skrif uiteengesit kan word nie, outomaties het jy dadelik 'n probleem. Want jou geloof moet ten minste uit God se woord uit kan kom. En as jou eie katekismus sê ons kan nie ons geloof uit die skrif uit eers verklaar nie en uiteensit nie, en is jou eie katekismus wat so sê, dan het jy al reeds in die begin al 'n groot probleem. Dan wil ek vir jou sê, dan is jou geloof nie gebaseer op God se woord nie. Dan is jou geloof al die eerste plek gebaseer op jou eie insettinge en dit wat jy opgestel het en dit wat God se woord gesê het nie. Want jou kerk en jou katekismus moet opgestel word uit God se woord uit. Dit moet gefondeer wees in God se woord. Nou die teologie van hierdie groep is dis grotendeels nie op skrif te vind nie. So jy gaan nie baie informatie oor die ou apostel kerk kry op skrif nie. Want hulle lewer dit mondelings oor. Dis maar soos mense wat in die kerk kom, hulle lewer dit so mondelings oor. Hulle het baie min skrifwerk as dit kom by hulle werk wat jy kan sien wat hulle glo. Kom ons kyk na die ontstaan van die kerk. Die stigter was die Skotse prediker Edward Irving. Nou Edward Irving is gebore in 1792 en hy het vurig gepreek dat die einde van die wêreld naby is en dat die kerk swaar gesondig het deur nie al die ampte van Efesiërs 4 vers 11 in te stel nie. Die ampte van Efesiërs 4 vers 11 praat hy van die vyfvoudige bediening. Die apostel, die leraar, die herder, die evangelis en so aan. So hy praat van ampte. Hy sê dit die wêreld gaan vergaan en die Here is kwaad omdat daai ampte nie meer opereer die kerk en moet vurig herstel word. En dis daar alleenlik al in die begin is 'n vals leerstelling. God gaan nie die kerk red op grond van die ampte wat ingestel is nie. God gaan die kerk red op grond van dit wat hulle geloof in Christus Jesus geplaas het. Dit gaan oor Jesus Christus, hom as gekruisigde, dit gaan nie oor die ampte nie. Jy kan 'n kerkie wat nie een ampte het, wat dalk net een ampte het, dis net te sê jy gaan verlore gaan nie, die ampte bepaal nie jou saligheid nie. As jy kyk na ware Christenskap, word jou saligheid bepaal deur die kruis van Jesus Christus. Deur dit wat hy aan die kruis gedoen het. Dis die sentrale boodskap van die Bybel. Vooral ook die apostelamp. Hierdie amp moes gou herstel word. Dis wat Edward Irving gesê het. Hierdie amp van die apostel moes gou herstel word voor die wederkoms sodat die apostel die gelowiges kan verseël tot saligheid. Dis stop gedaag. Nêrens in die woord gaan jy dit kry dat 'n apostel mense verseël het tot saligheid nie. Nêrens in die woord gaan jy dit kry nie. Nêrens in God se woord sê dit die apostel moet die mense verseël om saligheid te beerwe nie. Die saligheid sê die woord van die Here vir ons is slegs in een, sy naam Jesus Christus. Amen. Dis wat God se woord sê. Die saligheid is in een, Jesus Christus. Dis nie in die apostel nie. So outomaties reg van die begin af het hierdie man wat die stigter was van die kerk outomaties daai dwaalering ingebring want so dit gaan oor mense verering. Hier begin dit om laat die mense in die plek van God moet begin kom. Gaan hy verder. In 1835 vir die wyding en die afsondering van die eerste 12 apostels plaas. Die kerk brei uit na Europa en veral na Duitsland. En in 1865 vind daar 'n afsplintering plaas voor die vraag of daar meer as 12 apostels benoem kan word en hulle word genoem die nuwe apostoliese kerk. So daar kom nou 'n skeuring oor die ding van die apostels, die aantal apostels wat omgestel moet word en die kerk split, dan het jy die ou apostelkerk en die nuwe apostelkerk. Nou hierdie nuwe apostoliese kerk sit in 1892 die wal in die Kaap. En die persoon in die Evangelis Klibbe en hy vestig die kerk hier in Suid-Afrika. So Evangelis Klibbe is die ouetjie wat hier in die Kaap aangekom het, daar so in 1892 en hy begin die nuwe apostoliese kerk in Suid-Afrika. Hy Klibbe moes egter 'n vergadering na Duitsland toe gaan. Hy moes 'n vergadering in Duitsland gaan bywoon en dan sê hy weeg hy besigheid neem 'n ene Slaphof tydelik waar. So die ou se naam is Slaphof.
Die boot waarmee hy so gaan het echter vergaan en Slapof het gemeen dat Klippe in die ramp oorlede is, maar Klippe het echter nie met de andere boot vertrek as wat genoem is, en as Klippe dus dan terugkeer van Duitsland af, weier Slapof om van sy apostelskap afstand te doen, as gevolg van die financiële voordele van die ambt wat ek gehad het. Hy sê nie, omdat ek baie geld het, sorry boet, jy is onderstel om dood te wees, ek gaan nie jou ambt vir jou teruggeen nie. En dit leid na een hofzaak toe in 1926, en die skering vind weer plaas, en een nieuwe kerk kom tot stand, en die rechter bepaal dat die naam die oude apostelkerk sal wees met Klippe as die apostel, en die oude apostelkerk is dus die latere afsplintering, en die nieuwe apostelkerk is basis dan die oorspronkelijke kerk. So die nieuwe apostoliese kerk was die oorspronkelijke kerk wat gestig is, en die oude apostelkerk het basis afgesonder uit hulle uit, as gevolg van die hofzaak, omdat die twee predikers nie mekaar wou akkommodeer nie. Nou, vraag, kom ons bekyk gaan na die stichting van die kerk, hierdie situasie. Klink dit enigszins vir jou christelik? Of het Jesus vereer? Selfs in die begin van hulle kerk af, het het gegaan oor die mens en oor geld. Dit het nie gegaan vir hom om God te verheerlik nie, dit het nie gegaan vir hulle oor siele nie, dit het gegaan oor geld. En het gegaan oor een bekleierij. So, behalwe vir sekundaire verskil is die twee kerke vandag nog dieselfde. Hulle glo basically dieselfde, maar is baie vijandig teenoor mekaar. Kom ons kyk na die ampe. Wat se ampe is binne die ou apostelkerk? Hulle het 7 ampe, waaronder in volgorde die onderdiaken is, die priester, die oudste, profeet, opsieder, evangelis en apostel. Nou, dit is die volgorde, dit is ook die rangorde wat hulle het. Die leraarsampe is afgeskaf, want dan hulle het ons gesê die vijfvoudige bediening moet herstel word. Nou kyk hoe herstel hulle die vijfvoudige bediening. Hulle skaf sommer die leraarsamp af en hulle stel nie bybelse ampe in, soos die onderdiaken en oudste en so aan. In die plaaslike gemeente is het vooral die oudste in samenwerking met die priester, wat die ambtsdraer kies. Nou hoor nou hierso, hier is een baie belangrike ding. Geen ambtsdraer kry theologische opleiding nie. Geen ambtsdraer of geen teacher of prediker in die ouwe apostoliese kerk kry enigszins theologische opleiding nie. Hulle gaan nie na theologische fakulteit toe waar hulle die Bybel leer nie. Nou dit alleenlik is die groot rede waarom ons so baie dwaalleringe is in die kerk. Want as jy vir 'n kind 'n revolver gee en jy sê vir die kind speel met die revolver, hy is veilig, maar hy sê jy niks doen nie. Denk jy die kind gaan veilig speel met hy ding? En dis precies wat hulle hier so doen. Godse woord kan jy nie net hier vat en daar plag vat en spoeg en plak theologie toepas en het wil interpreteer soos wat jy het wil interpreteer nie. Daar is geskiedkundige feite, daar is sekere agtergronde wat jy moet leer in theologische opleiding, leer jy die goed. Weet jy wat, as jy kyk na die Bybel, selfs Paulus het theologische opleiding ontvang. Jesus was 12 jaar oud, het in die tempel gesit geleer. Weet jy wat die Joodse seentjies van klein tyd af, kry hulle theologische opleiding. Word hulle geleer, ten die tyd hulle 12 of 13 is, ken hulle die Torah so. Gaan kyk na al, Jesus self het sy disciples opleiding gegee. En hy het ook vir hulle gesê, moet nie eers gaan, voordat julle gereed is. Hy het vir hulle gesê, gaan wag, totdat julle met die Heilige Gees gedoop is, voordat julle eers gaan. Hy het hulle opleiding gegee, Paulus, ek sê ons, het gaan opleiding kry. Hy het 3 doktersgrade in theologie gehad, as in vandag sy tyd kon noem. Jy kan nie net iets wil teach en jy weet nie waarvan jy praat nie. Dis baie gevaarlik. En weet jy wat is met die hartseer saak? Een klomp mens in die ouwe apostelkerk, 99% van hulle, het nie een clue oor die Bybel nie. As ek vir hom sê, ek hom verduidelik met sekere aspekte van die Bybel, sekere theologische punte, hulle kan dit nie vir jou doen nie. En hulle wil preach, maar hy ken nie eens Godse woord nie. Dan wil ek vir jou vraag, het jy al reeds, sorry vir my woord, as ek so gaan, maar hoe stupid moet jy wees om in 'n kerk te sit waar 'n prediker iets uit sy duim uitsuig om vir jou te vertel? Wat hy nie eens regtig weet is dit wat regtig daar staan nie. Daar is beginsels, geskiedkundige feite, sekere kontekste wat jy leer met theologische opleiding. Wat jy nie algemeen weet nie, soos byvoorbeeld as ek vir jou sê die boek van Hebreërs, geef vir my die agtergrond van die boek van Hebreërs. Wanneer is dit geskryf? Hoe is dit geskryf? In watter konteks is dit geskryf? Watter milieu het veroorsaak dat die boek geskryf moet word? My wat die veroorsaak dat die boek geskryf is. Verstaan wat ek probeer sê, daar is sekere dinge wat gepaard gaan met die boek om te verstaan wat die boek eintlik sê. En dis waar theologische opleiding
inkom, zodat jy daar die achtergrond kan hee. Want als je niet dit verstaan, nie, kan je die boek uit zijn context uitvat, en je kan een leerstelling daaraan koppel, wat glad nie is wat God het veronderstel het om te wees nie. En dit is baie gevaarlik. So, hulle Amstraars kan nie theologische opleiding nie. En dis ook omdat so baie dwaallering hee. Die Amstraars word ook nie betaal deur die kerk nie, omdat hulle glo dat die evangelie vry verkondig moet word, volgens 1 Korintiërs 9 vers 14. Nou, om hierdie rede sal hulle amptenare in siviele werke staan. Die enigste uitsondering hier is die apostel, kyk nou baie mooi, die apostel wat financieel baie goed verzorgd wordt en luxe voordelen geniet. Hulle verwerp ook die titel van pastoor en dominees as onbybelse benamingen, maar hulle gebruik self onbybelse benamingen. Dus die onder die haken en die oudste en al die goeders. En net so by the way, die woord pastor kom in die Hebreeuws woord, as jy gaan lees, die herder en die leraar, as jy gaan kyk in die Griekse taal, is die benoeming daarvoor pastor. So dit kom voor in die Bijbel, pastoor is een Bijbelse benaming. Die totale structuur van die kerk is autoriteit van aard en orde van belangrijkheid oor eerst die een amp die volgende. Wat dit beteken is, die amp wat jy nou sien, van onderdiaken, hulle volg so, hulle het rangordes in die kerk. Dit begin onder by die onderdiaken, dan het jy die priester, dan die oudste, die profeet, die opziener, die evangelist, en dan bo die apostel. En weet jy wat is baie interessant is, niemand sien ooit die apostel nie, hy sit daar, hy lewe lekker, en die mense moet maar die onder die job doen. En hulle, nou, hulle is hulle ambtenaars, word ook nie betaal deur die kerk nie, omdat hulle glo die evangelie vry verkondig moet word. Nou weet jy wat, yes, die evangelie is gratis. Maar gaan lees ook weer verder in 1 Korintiërs 9, en dan sê ook, die arbeider is sy loon werd. En Timoteus skryf en sê, geen persoon gaan op sy eie onkoste na oorlog toe nie. God het in 1 Korintiërs 9 gesê, dat die wat die evangelie verkondig moet van die evangelie lewe. So daarom is het nie verkeerd om die predikers te betaal, en God het in sy woord ingestel. Laat predikers, so is het verkeerd as een pastoor of een prediker een salaris trek? Glad nie. Glad nie. Maar wat die probleem is, is die prediker homself wil verryk. Daardeur. En die werk van die Here lei daaronder. Dis waar het verkeerd is. Die predikers moet van die evangelie lewe. Is het verkeerd vir predikers wat byvoorbeeld om nee, maar wat hulle doen is hulle ruk die teks heeltemal uit verband uit. So daar is predikers wat nie salarisse trek by kerke nie. En prys die Here daarvoor, hulle is dis awesome, hulle werk vir die Here daarvoor. Die groot ding is net dis nie verkeerd en is ook nie 'n sonde God so in die God het beskik. Gaan lees 1 Korintiërs 9, gaan die mooi sien wat hy daar sê. Dan sê Paulus daar so, mag een mense os wat gaan graandors, mag jou mylband. Hy sê, wie van julle wat die kudde oppas, geniet nie self van die melk van die kudde nie. Hy sê ook in die gedeelte van, ons het wel vir julle die geestelike gesaai, is dan so groot saak, as julle vir ons die vleeslike saai. So, wat hy daarby probeer sê, is selfs Paulus het vir hulle geskryf, en vir hulle gesê, op Sondag moet julle offerandes opneem, en wanneer ek weer na julle toe kom, sal ek het opneem, sodat ek weer die evangelie kan gaan verkondig. Selfs Paulus het dit gedoen. Selfs Jesus, hulle het 'n beursie gedra. Lees gou 'n bietjie mooi die evangelie, hoekom denk julle Judas vir Jesus kwaad geword, toe Maria die salf oor hom uitgegiet het? Wat het Judas vir hulle gesê? Daai salf kon verkoop geword en die geld vir die armes gegee het, want Judas het die beursie gehad. Wat het Jesus vir sy apostels gesê op 'n stadium toe hy hulle uitgestuur het, om te gaan verkondig in Matteus 10, toe sê hy vir hulle, moenie vir hulle 'n beursie of reissak of goeder saamvat, jy gaan verkondig die evangelie, gratis jy ontvang, gratis jy gee. Jesus het hulle geleer om in geloof te opereer. Maar die beginsel is het, daarna het Jesus gekom, toe sê hy vir hulle, vat vir hulle reissak saam, vat vir hulle klere saam, vat vir hulle die goed saam. Sien hoe belangrijk is het om die hele skrif in sy context te vat en nie net sekere goeders uit te haal nie. Want dan kry jy die suf, en hulle sal die mense baie kruisig waar die predikers en salaris voor kry en goeders. Dit is nie verkeerd volgens Godse woord nie. Dit is gevaarlik om het buiten context uit te gaan. Jy moet altyd in context hou wat het Jesus vir sy disciples geleer. Hy het sy disciples geleer om in geloof te wandel. Want vandag se tyd, as jy prediker het wat nie in geloof kan wandel nie, het jy een probleem. Hoor wat ek vir jou vandag sê. Ok, kom ons los het daar. Volgende punt, die rol van die apostel. Wat is die rol van die apostel? Hier is baie belangrik. Die gesag van die Bybel is ondergeskik in die gesag van die apostel. So hulle verwerp, hulle sal vir jou sê, dat die apostel het meer reg en meer seggenskap en meer waarheid. Die woord waar die apostel se mond uitkom, het meer reg as die Bybel. So, dis hulle doktrine wat hulle glo. Hoor wat sê, die sê, apostelse woord het baie meer gesag as die Bybel. Hulle sê, die Bybel is net 'n dooie letter wat dood maak. Slegs die woord wat die apostel het, gee lewe. So slegs wat die apostel sê, dra lewe. Nou, en dan wat ons nou gekyk het na die beginsels van ware Christenskap, waar lê jou lering, waar lê in die woord van God?
En hier verwerp hulle openlik die woord van God. So dit is nie vreemd as 'n priester naar die Bybel sal wys en sê, dit is nie die woord van God nie, die woord van God is die woord wat uit die mond van die lewende apostel kom. Hulle doen dit, hulle sal vir jou reg het sê, dit is nie die woord van God nie, die woord van God is dit wat uit die mond van die lewende apostel kom, want hierdie woord, hierdie letter maak dood, die letter is dood. Dit is die geest wat uit die apostel kom, die woord wat hy spreek, wat lewend maak. So as die apostel spreek, sê hulle, spreek hy met goddelike gesag. So as hy praat, is dit nie net hy wat praat, is God wat praat. Hoor mooi. Hulle sê, dis as die priester praat of die apostel praat, is het God wat praat. Hy praat met goddelike gesag. So die Bybel is vir hulle blote versameling van goddelike beloftes, gebooie en dade wat deur 'n groep gelowiges saamgestel is. Dis wat ek aan die begin gesê het, van dat God het die woord ingegee. Hy het die woord gegee. Nie mense nie, die mense was het dit selfs geskryf, maar die woord kom uit God se mond uit. God het dit geskryf. Maar nou, hulle verwerp dit. En hulle sê, dis mense wat die Bybel geskryf het, en daarom vat hulle nie die Bybel nie. Jy is besig met gevaarlike dinge. Goed, die Bybel is natuurlijk heel nuttig, maar het kan nooit die apostelse woord vervang nie. So, in die oude apostelkerk, dra die apostel die gesag van die kerk. Hy is dus die God van die kerk, die apostel. So indirect, as jy nou gaan kyk na die stelling wat ek hier gemaakt het, is die apostel God. Want sy woord dra gesag, nie Godse woord nie. So, en dan wat ek in die begin gesê het, oppas dat jy nie vir jou een afbeeldsel maak, en een ander God aanhang, wat jou aanpas, en dis nie die God van die Bybel nie. Want die God wat die Bybel beskryf, is beslis nie hierdie God nie. Gaan hy verder, hy sê, die katechismus, kyk wat sê die, hulle eie katechismus, ek sê het in my duim uit 10, he. Hier is hulle eie katechismus, vraag 37, vraag die volgende vraag, en hulle eie katechismus, kan die skrifte ons saligheid in die ewige lewe gee? Kyk wat sy antwoord. Nee, die apostels is immers die lig van die nasies gemaakt, sodat hulle tot redding sal wees tot aan die einde van die aarde. Katechismus vraag 11b sê, dis wat hulle daar sê, dan katechismus vraag 35 stel het so. Wie is gestuur om die woord van God te predik? Antwoord, die apostels. Soos het blyk uit 1 Thessalonisense 2 vers 13. So hoor nou mooi, hier is die stelling wat ek aan maak. Dis is hulle weer eens teen Godse woord, waar Godse woord sê in Johannes 1 vers 1 tot 3 en Johannes 1 vers 14 wat beteken Jesus Christus was die woord en hy het vlees geword. Die woord sê van ons Johannes 1 vers 1, in die begin was die woord was by God en die woord was God en die woord in vers 14 het vlees geword en onder ons geword. So, Jesus Christus is die woord, nie die apostel nie. Die apostel is nie die woord van God nie. Die woord van God is Jesus Christus, volgens die Bybel. So hulle verwerp eerstens hier, so dan ook nou tweedens verwerp die Jesus' gesag, hulle verwerp Jesus' godheid, hulle verwerp hierdie as die woord van Christus en as die woord van God. Dan het ons nie meer te doen met die christelike kerk nie. Dan het ons nie meer te doen met die God van die Bybel nie. Dan het ons te doen met die ander God. Beslis nie die God van die Bybel nie. So ek wil sommer hier al die stelling maak om vir jou te sê, die ouwe apostelkerk aanbid een God, maar nie die God van die Bybel nie. Aanbid een God wat hulle self geskep het in hulle eie gedagtes, hulle aanbid hulle apostel en hulle aanbid nie die God van die Bybel nie. Dit is een gevaarlike punt waar jy is en jy wat die ouwe apostel is kan vir my kwaad raak hier oor, dit is die waarheid. En jy is besig met een gevaarlike speeliekie. Die apostel beheer, nou hulle geloof die apostel beheer die toegang tot die hemel. Hoor mooi, die apostel beheer die toegang tot die hemel. Die apostel het die mag, dis wat hulle geloof, om 'n siel te versiel tot ewige saligheid, met ander woorde om te wederbaar. So hulle geloof die apostel is die een wat jou weergebore maak. Of om in die hemel te sluit vir iemand. Dis is 'n gesagsvolle handeling wat selfs die paus van Rome die apostel kan manei. Weet jy wat, nie eers die paus het hy mag op hierdie aarde om die hemel te kan toesluit nie. Die ooreenkomst tussen die ouwe apostel en die Rooms-Katolieke kerk is baie opsigtelik. So, hier kan ons sien dat die ouwe apostelkerk en die Rooms-Katolieke kerk het die selle beginsel, waar die paus, die hoof is van die kerk en die een is wat aan God toe gaan, en in die ouwe apostelkerk het ons die selle beginsel. So, hulle die selfde type geloof as die Rooms-Katolieke kerk. Deur die apostel alleen, dis wat hulle geloof, is daar redding. Hoor mooi, deur die apostel alleen is daar redding. En aan die wat deur die apostels in Christus geloof. Nou kyk wat sê hulle katechismus vraag 36 en 49. Aan die apostels alleen is dit gegee om die verborgenheid van die koninkryk van die hemel te ken. Katechismus vraag 5 en vers 50 sê dit, iemand kan net tot geloof kom deur die woord wat die apostel preek. Dit is eintlik onmoontlik om tot geloof gekom sonder die apostels. Hulle sê so, so kan niemand die Vader of Christus sien as hulle nie die apostel aanneem nie. Want wie hulle ontvang, ontvang hom wat my gestuur het, hulle sê volgens Matteus 10 vers 40, en die apostel is eintlik die enigste wat God die Vader ken.
En dan sê Katekismus vraag 24, wat die wysheid van God spreek, en wat met God van aangesig tot aangesig praat, en wat die skrifte verstaan, wat sondes vergewe, en wat die wereld gaan oordeel. Nou vraag ek, is dit werkelijk wat die Bijbel leer? Is dit wat Godse woord sê? Godse woord sê, waar Jezus kom en hy sê, wie my sien, sien die Vader. En hy die Vader gesien, ek is die een, ek en die Vader is een. Nie die apostel nie. Hulle vat die mag van Jezus af weg. Hulle ontken Jezus as God. Hulle ontken Jezus as die enigste redder, saligmaker en verlosser. En if you reject the Son, you are destined for hell. 1 Johannes 5 vers 12 sê, hy wie die Seun het hierdie lewe, hy wie die Seun het nie, het nie die lewe gelewe nie. Nie hy wie die apostel het nie. Een apostel is een mens, darms en pens, net soos ek en jy. Hy het geen goddelike gesag nie, hy het geen goddelike mag nie. Hy is een mens. Jezus was volkome mens, maar hy was ook volkome God. Hy is uit God uitgebore, uit de maagd uit. Hulle verwerp hier die redding van die kruis. Dis ook wat hy sê, die kruis is wel dwaasheid vir die wat verlore gaan. Hulle verwerp die kruis, hulle verwerp Jezus. Jou apostels verstaan nie wat hulle doen nie. Hulle is nie meer bezig met die christelike geloof nie. Die apostel is dus die plaasvervanger van Jezus Christus op aarde. Net soos die paus by die Rooms-Katolieke Kerk. Want in die Rooms-Katolieke Kerk geloof die paus is die plaasvervanger van Jezus. Hulle moet die paus gaan om by Jezus uit te kom. Maar hoor wat sê Jezus self, Johannes 14 vers 6. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand gaan naar die Vader behalwe deur my nie. Nie deur die apostel nie. Godse woord sê, niemand gaan naar die Vader behalwe deur Jezus Christus nie. Hulle sê, is die apostel die goddelike plaasvervanger van Jesus Christus in die vlees. Hulle is die fundament waarop Christus sy kerk gebouwd en daarom is alle andere kerke valse kerke. Die apostel vervang eindelijk die middelaarskap van Jesus Christus. Wow, die woord van die Heer sê vir ons anders, hy sê daar is slechts één middelaar tussen God en die mens, dit is die mens, Jesus Christus. Dit is wat Godse woord sê, daar is één middelaar tussen God en die mens, Jesus Christus, nie die apostel nie. So hulle verwerp alles wat God in sy woord gegeet oor redding. So ver gaan ek vir jou sê, is daar nie een manier hoe die mense gered kan word nie, behalwe as hulle terugbekeer na Jezus Christus toe, dit die God van die Bijbel gaan roep, want hulle is nie meer God, bezig met die God van die Bijbel nie. Hulle is bezig met die afgod, met die ander God, maar beslis nie die God van die Bijbel nie. Hoor nou hierso, een mens as sondes kan nie verlos word deur 'n onsigbare Christus nie, dis wat hulle sê. So hulle moet hom kan sien voordat hulle vergewe kan word. Maar die woord van die Here sê, salig is hy wat glo en nie sien nie. Ja. So, toe Jezus opgevaar het na die hemel, het hy eindelijk opgevaar in die apostels. Hy is dus sigbaar in die apostels, want die ander versoening met God is daar nie, as alleen die genade en die apostelamp. So word geleer dier hulle. Die apostels verrig die volgende take. Hy verseel met die Heilige Gees. So, en hulle, volgens hulle, wie geef hulle die Heilige Gees? Die apostel. En is dit volgens die Bijbel korrek? Geen mens kan die Heilige Gees vir jou gee nie. Dis slechts Jesus wat die Heilige Gees kan doop met die Heilige Gees. Hy is die dooper met die Heilige Gees. En hulle lyf die lichaam van Christus in. Nergens in die Bybel gaan die dit kry nie. Hy sê die verseeling is gelijk staan aan wedergeboorte. Daarsonder kan niemand in die hemel kom nie. Hy vergewe ook sondes en hy doop met water en met gees. Kyk hoe eien die apostel homself as Jesus. Hy is een vals Christus. Onthou wat het Jesus gesê, daar sal baie onder my naam kom en sê ek is die Christus. En hier kom die apostel en hy sê, ek is die Christus. Hy kies die amper, die term wedergeboorte gebruik hy echter glad en hy spreek die daar oor nie, hy praat van wederomgebore. Die apostel is ook die enigste wat kan vervloek. Nou hier is een baie ernstige ding. Mense wat uit die oude apostelkerk pad gee, staan gevaar om vervloek te word. Nou sulke getuienis is beskikbaar. Maak, mag jy na toe kom asjeblief. Ek wil, kom staan nie voor by my gegaan. Ek het dit nie voorbereid nie. Ek wil net so bekend en gegif vertel, maar ek wil nie moment so mense by my kom praat in die microfoon. My ma was een oude apostel gewees. Dis ook om ek so baie weet ook van hierdie onderwerp. My vrou was een oude apostel gewees. My hele skoonfamilie is oude apostels. So jylle kan dink, ek het een lekker family gathering weer. Alright. Maar ek wil hier my ma met jylle, met of jylle getuienis gee, was het my broer, wat was het, my oudste broer wat gebore is, toe jylle uit die kerk het is. Nou ek wil hier my ma met jylle net getuig om vir jylle te vertel, wat het die oude apostels met hulle gedoen, en vir hulle gesê, toe my pa was een hervormer gewees,
En my pa was nie baie lief vir die ou apostelkerk gewees nie. Julle kan dink, né? En wat het gebeur toe my broer gebore is en wat het hulle gedoen? Hulle het by ons kom kuier. My seun was baie siek. En die apostelpriester moes nou vir ons kom bid vir die kind, want hy is nou siek. Toe sê hulle vir ons, as ons nie gaan na hulle kerk toe gaan nie, en as ons nie aan hulle geloof gaan deel nie, dan gaan die Here ons kind wegneem. Toe het my man so kwaad geword, dat hulle uit die huis het weggejaag het, en hulle het nooit in hulle kerk gegaan. So hulle het basis my maal gesê, wel, die Here gaan hulle kind wegvat, as hulle nie op ons kerk toe kom nie. Waar het die kerk die gesag om te sê, dat God die lewe kan neem of nie? Nou, hier is een getuienis, hier is een ware getuienis, ons het net die naam uitgehaal vir veiligheidsredes. Die vrou het die apostelkerk bedank en hulle het haar vervloek. Hulle doen het, hulle spreek letterlik vloeke uit oor mense wat die kerk uit pad gee. Dan, later die vrou heeltemal van haar kop afgeword en sy het gesterf. So, mense is bang om die ou apostelkerk uit pad te gee, want hulle spreek letterlik vloeke oor die mense uit. Hulle spreek letterlik vloeke uit oor die mense. Sommige voormalige ou apostels beweer dat die rede is waarom mense nie makkelijk die kerk pad gee nie, uit vrees. So as jy ou apostel is en jy is bang dat hulle jou gaan vervloek, weet jy wat? Wel, laat ek vir jou nou sê, Christus het vir jou 'n vloek aan die kruis geword. Hy het vir die vloek aan die kruis gedra. As ek onder die bloed van Christus is, kan hulle maar chant en vloek soos wat hulle wil, het sal nie na my toe oorkom en wat ek is onder die bloed van Christus. Amen. Wat sê die Bybel oor die apostelamp? Nou daar is baie verskillende opinies, ek gaan nie nou in die charismatis en die christelike beweging kyk na die opinies oor die ambt van apostel nog, want baie kerke sê, die ambt van apostel is klaar vervul in Christus, ander glo die apostel ambt het nog bestaansreg. Die probleem is nie echter of daar nog so ambt moet wees of nie, dis nie die probleem nie. Die probleem lê by die mag wat aan die ambt toegeken word. Soos byvoorbeeld wat hulle nou doen met hulle apostel, die mag wat hulle aan hom toeken, dat hy Jesus is, dat hy God is, dat hy die plaasvervanger is. Dis die probleem. Nou, dis wat ek hier geskryf het, wat agterplaas die gesag wat so amp verleen word, namelijk dat die apostel Jesus' plek ingeneem het. Niemand het Jesus' plek ingeneem nie, hy is die een wat tot vandag toe nog voorspraak lewer by die Vader, sê die woord van die Here vir ons. Ons lees as die woord dat hy besit, okay, ons gaan nou daarby kom. Ons lees in 2 Korintiërs 12 vers 12, die kentekens toch van die apostel onder julle is verwerklik met allerlei volharding die tekens en wonders en kragtige dade. As ons die 2 Korintiërs 12 vers 12 gaan lees en van daai gedeeltes, dan gee dit vir ons die kentekens van die apostel. Hoe gaan ons die apostel van die Here erken? Eerstens, daar gaan krag en dade wees, daar gaan wonderwerke plaasvind. Daar gaan, kom ons gaan lees 'n bietjie, blaai saam met 2 Korintiërs 12 toe. 2 Korintiërs hoofstuk 12. 2 Korintiërs 12, kom ons lees daar vanaf vers 12. Die kentekens toch van een apostel onder julle is verwerklik met alle volharding deur tekens en wonders en kragtige dade. Want wat is daar waarin julle oortref word deur die ander gemeentes, behalwe dat ek persoonlik in julle lastige geval het nie, vergeef my in hierdie opening. So, die apostel, die ambt van die apostel, gaan gepaard met kragtige dade, wonders en tekens. So waar hy beweeg, dink ek by voorbeeld, Petrus, sy skaduweer het door siek mense geval en hy genees. Dink 'n bietjie so daaraan. Hulle dooi is opgewek. Daar het wonderwerke plaasgevind. Nou vraag ek het, as ons nog gekyk na vandagse apostels in die apostelkerk, waar is hierdie kragtige dade? Waar is hierdie groot wonderwerke? Waar gaan, as hulle wat nou apostels is en hulle self apostels noem, sien ons die kentekens, die Bybelse kentekens van die apostel in die heidendaagse apostels? Sien ons dit plaasvind by hulle? Kyk wat sê Paulus in Galasiërs 1 vers 1. Paulus is die apostel nie vanweë mense of deur 'n mens nie, maar deur Jesus Christus en God die Vader. Paulus het nie 'n apostel geword omdat hy ingestem is deur mense nie. Paulus is geseën en gesalf deur God en geroep deur God om 'n apostel te wees. En God het hom toegerus met krag en met heerlikheid. In Matteus 24 vers 5 en vers 24 waarsku Jesus dat daar mense in die laaste dae na vore sal kom wat sê, ek is die Christus en hulle sal baie mense mislei. Die fundament van die kerk van Jesus is nie die apostel nie, maar Jesus Christus self. Hy is die fundament van die kerk van Christus. Hy is die fundament van Christenskap, nie 'n apostel nie. Van Paulus se laaste briewe wat hy aan Timoteus geskryf het, praat hy slegs oor die aanstellingsvereistes van die onderlinge en die diakens.
Hij vertelde dit is wat hulle in hulle lewe moet wees. Dan gaan toe dit in vandag sy hedendaagse apostelkerk gaan jy sien daai mense lewe nie volgens daai geskrifte nie. Hulle lewe nie volgens daai beginsels nie. Ek kan nie sien dat dit 'n Bybelse kerk is nie. Nou kom ons kyk na die rol van die priester. Ons het nou gekyk na die rol van die apostel wat die hoof van die kerk is. Kom ons kyk na die rol van die priester in die kerk. Die rol van die priester. Kom ons kyk na die rol van die priester wat hy speel in die ou apostelkerk. Die man as die hoof van die huis word beskou as die huispriester, gewoonlik die huispriest genoem. Sy gesin, luister hier, sy gesin se saligheid word deur hom bepaal. Volgens die katekismus vraag 53. Hoor nou mooi, kan ek pa staan vir my gesin se sondes? Nee, elkeen gaan alleen voor die regterstoel van Christus verskyn. My gesin se saligheid kan nie deur my bepaal word nie. Jou saligheid word alleenlik bepaal deur jou geloof in Jesus Christus, nie deur my nie, nie deur 'n ander mens nie. Wat die priesteramt self betref, is 'n ouer of 'n kind aan die totale gesag van die priester onderdanig. Hoor nou mooi, die gesin, die hele gesin is onderdanig aan die priester se gesag. So, byvoorbeeld, die kind is ten opsigte van die kind is die gesag van die priester selfs hoër as die van die ouer. So as die priester sê dit, dan is dit so. Die ouers het eers die gesag wat die priester het in die huis nie. Soos byvoorbeeld, as hierdie vrou het 'n getuienis gegee, mevrou S het gevoel dat 'n kind, as 'n kind, het nie eintlik 'n ouer nodig nie. As 'n kind moet sy vir alles die toestemming van die priester kry, of het nou 'n maat vir die matriek afskeid is, of toestemming om na 'n kamp toe te gaan, die priester moet eers geraadpleeg word. Haar ouers self kon nie net met vakansie gaan sonder die toestemming van 'n briefie van die priester nie. Medisyne vir wanneer iemand siek was kon ook nie help as hulle deur die priester geseën is nie. 'N besigheidstransaksie sal nie gedoen word vir die priester nie sy goedkeuring gegee het nie. Wanneer hulle praat van gehoorsaamheid word daarmee ook nie bedoel die gehoorsaamheid aan die woord van God nie, maar gehoorsaamheid aan die ampe, byvoorbeeld die priester en die apostel. So wat hulle spreek is die woord van God as wat hulle sê, maar as die priester byvoorbeeld nee sê, dan aanvaar hulle daardie woord van die woord van God as die woord van God. So as God se woord sê dit en die priester sê dat, aanvaar hulle die woord van die priester. So jy kan nie net doen en jy op ons kan wat jy wil nie, want die priester moet eers geraadpleeg word. Jy kan voordat jy in jou kar klim en iewers heen ry, moet die priester eers jou goed jou toestemming daarvoor gee. Hy moet eers dan sê ek, waar kry jy dan God se woord? Waar kry jy God se woord? Hy sê vir ons juis in die woord in Galasiërs 5:1, staan dan vas in die vryheid waarmee Christus ons vrygemaak het en laat julle nie weer onder die juk van diensbaarheid bring nie. Jy is nie onder die juk van 'n mens nie. Jy is nie onder die juk van 'n mens nie. Jy lewe onder genade van Christus Jesus. Jy is nie 'n slaaf nie. Jy is 'n diensknegt, jy is 'n erfgenaam van die koning. Jy is nie 'n slaaf nie. Elke eerste sonderdag van die maand is nagmaal, dan steek die priester sy hand so uit oor die gemeente en dan sê hy die sonde wat julle gedoen het, weet en onwetend is julle vergewe. Dan gebruik hulle Johannes 20 vers 23, as julle die mense hulle sondes vergewe, dan word hulle vergewe. So hulle maar hulle haal hy teks ook daar aan. Wat nie die regte konteks is vir daai vers nie. Alhoewel aanvaar word dat net die apostel kan vergewe word, aanvaar dat die priester die apostel verteenwoordig, soos wat die apostel Christus verteenwoordig. Vergifnis van sondes kan net deur die bloed van Jesus verkry word volgens die Bybel. Maar hier kom dit dat hulle sê nee, dis slegs die apostel en die priester wat kan vergewe. So hier is dit baie duidelik dat hierdie kerk 'n sekte is wat teen God en die evangelie van Jesus gaan. Baie duidelik. Geen mens kan hoor mooi, daai wat hy gesê het van as julle die mense se sondes vergewe dan word dit hulle vergewe, het te doen met ons verhouding met Jesus Christus. Dit het te doen met omdat ek 'n kind van God is, vergewe ek en dit word weggewas van mense af. As ek mense vryspreek, dan is daar nie meer 'n band wat skeiding maak tussen my en God nie. Dit word hulle vergewe. Dit is net te sê, man, as ek jy het nou gesondig, jy het nou gaan moord pleeg, nou vergewe ek jou. Nou sê nee, jy moet vir God gaan bely. Hy sê vir ons 1 Johannes 1:9, as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons van al ons ongeregtighede te reinig. Jy weet, jy moet teenoor God bely, nie teenoor die mense nie. Jy moet jou vergifnis kry by God. Wat dit beteken van as ons die mense hulle sondes vergewe? Weet jy wat, as ek jou nie wil vergewe nie, sê jy het iets aan my gedoen en ek wil jou nie vergewe nie. Weet jy wat, dan hou bly daai sonde tussen ons. Daai bou is skeidsmuur en daarin word daai sonde en daai onvergifnis 'n skeidsmuur tussen ons en God. Selfs tussen jou en God, want dit bly in jou lewe en dit bly in my lewe. Dit kataza jou en dit kataza vir my. Dis wat hy hierby bedoel. As ons mense oortredinge vergewe sal, dan word dit hulle vergewe. En hy sê ons van dan is daar vryheid en vrymoedigheid teenoor God. Dis nie te sê dit bepaal jou saligheid nie.
vat jy nou vergewe. So as ek iets word dan, julle sondes is julle vergewe. Dis nie hoe dit werk nie. Jy moet jou sonde bely voor God. En jy moet by hom vergifnis kry. Ja, ek moet jou vergewe sodat daar nie 'n skeidsmuur kan wees in ons verhouding teenoor God nie. Maar dit bepaal nie jou saligheid of ek jou vergewe het nie. Ek is mens darms en pens net soos jy. Ek het geen goddelike krag nie. As jy verstaan wat ek bedoel nie. Ek het geen krag om jou te red nie. As ek onvergifnis in my hart het en as ek nie gered is nie en as ek ook nie vergifnis van my sondes het nie, gaan ek ook in die hel brand net soos jy. Ons moet albei by die verlossing van Jesus Christus uitkom. En ons moet gewas word deur die bloed van die lam en daardeur sal ek gered word. So, ek wil vir jou duidelik sê, hierdie is 'n sekte, as ek so ver kyk, kan ek nog niks sien wat ooreenstem met God se woord nie. Hierdie kerk is in rebellie teen God, is in rebellie teen sy woord, en ek wil vir jou sê, hierdie is 'n antichristiese kerk. Amen. Wat sê die Bybel van die priesteramp? Kom ons kyk na die priesterse amp. Wat sê die Bybel daarvan? Die priesteramp het geen bestaansrede in die Nuwe Testament nie. Hoekom nie? Want in die Ou Testament het die priester op voorskrifte van God self sekere kenmerkende klere drag gedra. Die werksopdrag was ook duidelik, naamlik die diens in die tempel en die bring van offers en mediese diens volgens Deuteronomium 24 vers 8 en soms regspraak. So die priester was deur God ingestuur en ingestel die priesteramp. Hy moes die offers bring in die tempel, hy moes gedres gewees het in 'n sekere gedragskode, hy moes die tempeldiens waarneem en die offers bring aan God. En wat hy ook moes gedoen het, hy moes baie keer regspraak gegee het en so voort. Maar toe Jesus sterf aan die kruis, toe word hy die volmaakte hoëpriester wat vir ons ingetree het. Nou hoor dit sê, gaan lees Hebreërs 7. Die Ou Testamentiese priesterskap het vooruitgewys en is vervul in Jesus Christus se priesterskap wat nie op 'n ander oorgaan nie. Nergens in die Nuwe Testament na die opstanding sal jy kry dat daar 'n priesteramp ingestel is nie. Nergens nie. Die priesteramp is vervul in Jesus Christus. Hy is die volmaakte hoëpriester volgens die orde van Melchisedek. En dan sê hy dat hy besit 'n priesterskap wat nie op 'n ander oorgaan nie. Nou het hulle ook 'n probleem in die ou apostelkerk. Want as hulle nou die priesteramp wil volhou, hoekom bring hulle nie meer offers nie? Hoekom slag hulle nie meer bokke en duwe en hierdie goeders nie? Hoekom dra hulle nie die spesifieke klere drag wat voorgestel is nie? Hoekom bou hulle nie tempels waar hulle die diere gaan offer nie? Dan wil ek ook vra, al die apostels vandag en al die priesters, kom hulle uit die stam van Levi uit? Want volgens die Bybel mag slegs die volk van Levi die priesteramp bedien het. Slegs die gesin en die volk van Levi mag die priesteramp bedien het, geen ander stam nie. So dan is hulle weer eens ook buitekant God se woord. En as jy die priesteramp wil aanstel en nog steeds wil hê, verwerp jy die hoëpriesterskap van Jesus en as jy die priesterskap van Jesus verwerp, is daar vir jou geen genade nie. Hoor mooi, dan is daar vir jou geen redding nie. Want is alleenlik deur wat Jesus aan die kruis gedoen het en na die priesteramp vervul het aan die kruis, dat jy gered kan word. So deur die priesteramp nog steeds te wil aanhou in jou kerk, of nog steeds wil aanhang, verwerp jy die priesterskap van Christus, jy verwerp jou genade. En dan sê die woord van die Here vir ons Galasiërs 5 vers 4, jy wat geregverdig wil word deur die wet, is losgemaak van Christus, jy het van die genade verval. Hoor mooi. Daar is, dit beteken jy's verdoem hel toe. Sê ek wat dit sê, dis God se woord wat dit sê. Sê hoe gevaarlik is dit as jy nie teologiese opleiding ontvang om te verstaan wat het die Ou Testamentiese priesterskappe beteken nie? Wat was die, hoekom het hulle dit gedoen nie? Waarom het hulle, dis wat so belangrik is en hierdie mense weet dit nie. Dis wat so gevaarlik is. Hulle verdraai alles, hulle vergeestelik alles so dat hulle nie gaan sien dit is hoe God dit werklik ingestel het nie. En hulle sien die goddelike beginsels daarin nie. So dan as jy besig met 'n ander godsdienst, jy kan jouself nie 'n Christen noem nie. Ja, maar jy in die ou apostelkerk, wat sê ek is 'n ou apostel, jy kan jouself nie 'n Christen noem nie. Want jy rebelleer teen God en sy woord, jy is in rebellie teenoor God en sy woord. Jy is volgens die woord, en ek kan dit, en ek oordeel om dit te sê nie, onthou ek moet regverdig oordeel. As ek kyk na al hierdie dinge, na al hierdie bewyse, kan ek een afleiding maak om te sê, jy is besig met 'n antichristiese kerk.
Kom, ons gaan verder. Jesus het ook geen priesters aangestel nie. Jesus sê in Matteus 22 vers 29, julle dwaal omdat julle die skrifte nie ken en ook die krag van God nie. Jesus het sy apostels geleer en hy gee ook opdrag wat ons geleer moet word. 2 Timoteus 2 vers 2. Ons moet ook opleiding ontvang. Hy sê, wat jy van my gehoor het, vertrou dit toe aan getrouwe manne wat bekwaam sal wees om ook ander te leer. Die ou apostelkerk glo nie in die opleiding van sy ambtsdraers nie. Die ongelooflike duisternis waarin hierdie kult is juist as gevolg van 'n gebrek aan opleiding en gebrek aan kennis van die Bybel. Galasiërs 1 vers 8 sê vir ons, maar al sou ons of 'n engel uit die hemel julle evangelie verkondig, in stryd met die wat ons van julle ontvang het, laat hom 'n vervloeking wees. Hoor my mooi, enige iemand wat die ander evangelie verkondig, as 1 Korintiërs 15, wat hy sê, Jesus Christus wat gesterf het, begrawe is en opgestaan het, en jou geloof alleenlik dit, enige iemand wat 'n ander evangelie kon verkondig, hy sê, laat hom 'n vervloeking wees. Hy is nie besig met die evangelie van die Bybel nie. Hy is besig met 'n valse evangelie. Kom ons kyk na hulle sakramente. Hulle erken drie sakramente. Namelijk die doop, die nagmaal en die verseeling. Die verseeling spreek jy uit, die verseegeling. Nou, hulle glo al drie die sakramente kan ten behoeve tot die heil van die afgestorvenes ontvang word. So dit beteken, hulle kan na die dood met die dooies werk en hulle kan die dooies tot redding bring, tot bekering bring. Nou, volgens die Bybel is daar slegs twee sakramente, die nagmaal en die doop. En hierdie twee sakramente loop parallel aan mekaar. Wat bedoel is, die doop, sterf ek die ou mens af, ek is in Christus, en die nagmaal beteken, word Christus se liggaam en bloed deel van my, Christus in my. Dis die twee sakramente wat die Bybel ingestel het. Daar is geen verseeling en verseegeling in die woord van God, wat as 'n sakrament beskou word nie, en beskryf word nie. Hulle is besig met die buitenbybelse ding. Nou hoor nou hier, hulle beoefen die besprinkelingsdoop, wat weer eens nêrens in die Bybel voorkom nie. Die Bybel praat van bekering, wedergeboorte en dan laat jy jou doop. En dan praat hy van onderdompeling, baptizo, om jouself te onderdompel. Hulle haal 1 Korintiërs 15 vers 29 aan om hulself te verweer, wat hulle nie verstaan nie, wat hulle sê, kom ons lees baie gedaan 1 Korintiërs 15 vers 29 toe, wat hulle sê nou van die dooies, wat hulle laat doop. 1 Korintiërs 15 vers 29, ek wil net hê ons moet dit gaan lees, dat julle kan sien, hulle gebruik hierdie teksvers om nou te staaf, dis hoekom hulle die dooies, hoekom hulle laat doop vir die dooies. 1 Korintiërs 15 vers 29 sê, anders wat sal hulle doen wat hulle vir die dode laat doop, as die dode geheel al nie opgewek word nie, waarom laat hulle nog vir die dode doop? So hulle glo, hulle kan die vir die dode laat doop. Nou wat hulle nie verstaan nie, is dat daai, weer as ek sê, gelees die versie voor en die versies na. Dit praat van ongelowiges, waar hy so kom, en Paulus skryf van hulle die argument, hy sê, as julle nie glo in die opstanding nie, hy sê, waarom laat julle wat die heidense praktyke doen, waarom laat doop julle nog vir die dooies, as julle nie die opstanding glo nie? Hy sê, dan doen julle dit mos mahala. Hy praat met heidene, wat afgodsdienst beoefen het, en wat gestry het, dat daar 'n opstanding sal wees. En Paulus praat met hulle, en hy sê vir hulle, vir wat doop julle self vir die dooies, as daar dan nie opstanding is nie? Maak het sens dat hy probeer sê. Hy het met hulle geredeneer oor die opstanding. Hy het met hulle geredeneer oor die opstanding. En hy het met heidene wat okkultiese praktyke beoefen het, hulle het die dooies gedoop. Die heidene, die ouens wat ongelowig was, hulle het hulle gedoop, die dooies gedoop. Of laat doop vir die dooies. Dis nie die christene wat het gedoen het nie. En hy het die kerk glo, jy kan die dooies, jy kan jou laat doop vir die dooies, en jy kan... So tydens 'n verseeligingsdiens, word een van die viervoudige ampelen, namelijk die preferie opstoor of die evangelist, namens die dooies gedoop en verseel. So, hulle sal nou basis in die diens, sal hulle, byvoorbeeld, een van hulle ambtsdraers, sal hulle nou doop, en terwille van die dooies, die een wat die dood is, so dat hy nou in die hemel kan ingaan. Hierdie was een heidense praktyk onder die heidense nasies, en nie beoefen deur wedergebore kinders van God nie. Weer mooi. Hulle verdraai die context van die skrif om te regverdig wat hulle doen. Hierdie praktyk is baie diep okkulties. Dis 'n okkultiese praktyk. Hulle is besig met duiwelse praktyke met wat hulle doen. Dit is nie Bybels nie. Die nagmaal, ons gaan nou 'n bietjie uitbrei oor die dooies. Moenie worry, ons kom nog daarby. Ek gaan 'n bietjie lekker dieper ingaan in en daaroor. Die nagmaal word eenmaal 'n maand bedien. En elke 3 maande word 'n kinderdiens gehou waar tydens alle kinders, selfs die babas, met die nagmaal bedien word. En wat hulle doen is, hulle sal die nagmaal sit op die babietjie se mond, en dan moet die ouers dit afeet van die kind se mond af. Dis ook nie hoe Jesus die nagmaal hanteer het nie. Dis 'n gruwel in God se oë as die nagmaal met verkeerde gesindheid gebruik word.
Die nagmaal. Nou hoor nou hier so mooi. Ek gaan nou net daarby kom, maar hulle glo ook nie in 'n letterlike wederkoms van Jesus nie. Dan vraag ek het, hoekom gebruik hulle dan die nagmaal? Want kyk wat sê die woord van die Here vir ons, as ons die nagmaal gebruik, verkondig ons die dood van die Here totdat hy kom. So hoekom gebruik hulle nagmaal? Hulle, jy gebruik nagmaal omdat Jesus Christus vir jou in die kruis gesterf het. So hulle is eintlik besig om die nagmaal te gebruik met 'n valse voorwensel, met 'n valse attitude, met 'n valse geloof. Hoor wat sê 1 Korintiërs 11 vers 28, maar die mens moet homself beproef en so van die brood eet en uit die beker drink, want wie op 'n onwaardige wyse eet en drink, eet en drink 'n oordeel oor homself terwyl hy die liggaam van die Here nie onderskei nie. Daarom is daar onder julle baie swakkes en sieklikes en 'n aantal het ontslaap, want as ons onsself beoordeel het, sal ons nie geoordeel word nie, maar as ons geoordeel word, word ons deur die Here getugtig, sodat ons nie saam met die wêreld veroordeel mag word nie. Hulle eet op 'n onwaardige wyse, gebruik hulle die nagmaal, nie op grond van wat Jesus in die kruis gedoen het nie, maar omdat hulle te doen op die dooies en al hierdie tipe goeders en okkultiese praktyke. Hulle maak 'n bespotting van die kruis en van die bloed van Jesus Christus. Die verseëling, kom ons kyk daarna. Eenmaal 'n jaar is daar 'n verseëlingsdiens. Die verseëling het te doen met die opname van 'n persoon in die gemeente en met die ontvangs van die Heilige Gees en is gelykstaande aan die wedergeboorte volgens die ou apostelkerk. So hulle glo dis by die verseëling dis waar jy die Heilige Gees ontvang en dis waar jy wedergebore word. Die verseëling is sekerlik die grootste dwaling van die apostels. By die geleentheid kry die ouers 'n woedhoek op die kop, dan word 'n kruis met olie op die kind gemaak en hy gebruik die nagmaal en die voorganger sal dan sê God die Vader verseël jou en tydens die geleentheid ontvang 'n persoon uit die hand van die apostel die vervulling met die Heilige Gees. Hoor nou mooi. Tydens die verseëling ontvang hy uit die hand van die apostel die Heilige Gees. Ek wonder wat se gees ontvang hy en is beslis nie God se Heilige Gees nie. Jy kan nie in die hemel kom sonder die merk nie. Dis wat hulle nou sê. Die merk is die verseëling deur die apostel aldus een van hulle. Dis volgens hulle katekismus vraag 54 tot 58. So daar word ook vir die dooies ingetree in die hemelpoort toe opgesluit tydens die verseëlingsdiens. Ons gaan nou daarna kyk. Sodat die dooies dan nou in die hemel kan ingaan. So okay, kom ons gaan verder. Hy sê wat sê die Bybel van die verseëling? Die verseëling is volgens hulle katekismus gelyk staan aan wedergeboorte en die doop met die Heilige Gees. Dit kan op enige ouderdom plaasvind as albei die ouers die apostelkerk is. Jy nou kyk nou wat sê hulle. Jy kan die Heilige Gees slegs ontvang deur die handoplegging van die apostel. Mense sal in 'n ry staan en dan sal die apostel net sê receive the Holy Ghost. Hulle gebruik Handelinge 8 vers 16 om dit in te staaf, né? Maar daar's slegs twee, kyk hierso is 'n interessante ding. Daar's slegs twee plekke in die Bybel waar mense die Heilige Gees ontvang deur handoplegging. Slegs twee plekke. Handelinge 10 vers 44 sê dat terwyl Petrus nog gepraat het, die Gees op hom gekom en daar was nie eens handoplegging betrokke nie. Terwyl hy nog gepreek het, die Heilige Gees al geval. Die Heilige Gees het ook op mense gekom deur die aanhoor van die woord. Kyk wat sê Lukas 11 vers 13. As jy die Heilige Gees vir God vra, hy sê as ons vir God vra, sal hy vir ons die Heilige Gees gee. Kom ons lees Lukas 11 vers 13. So volgens God se woord alleenlik weer eens diskwalifiseer dat hulle dis slegs die apostel die Heilige Gees kan gee. Die apostel besit nie die Heilige Gees nie. Die Heilige Gees kan nie besit word nie. Is die eiendom wat jy kan uitdeel nie. Die Heilige Gees behoort aan Jesus Christus. Hy is die doper met die Heilige Gees en hy is die een wat sal doop met die Heilige Gees. En dit is 'n gratis geskenk as ons hom vra en hy sal ons doop met die Heilige Gees. Kyk wat sê Lukas 11 vers 13. As julle dan wat sleg is, weet om goeie gawes aan julle kinders te gee, hoeveel te meer sal die hemelse Vader die Heilige Gees gee aan die wat hom bid? Dis 'n gawe van God, nie van die apostel nie. Hoe ontvang ek dan dus die Heilige Gees? Deur geloof. Jesus is die doper met die Heilige Gees, nie 'n mens nie. Matteus 3 vers 11, ek doop julle wel met water tot bekering, maar hy Johannes, wat na my kom is sterker as ek, wie se skoene ek nie waardig is om te dra nie, hy sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur. Handelinge 2 vers 38, en Petrus sê vir hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus, tot vergewing van sondes, en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Dit het gepaard gegaan met bekering en wedergeboorte. Hy sê Lukas 11 vers 13, as julle dan wat sleg is, weet om goeie gawes aan julle kinders te gee, hoeveel te meer sal die Hemelse Vader die Heilige Gees gee aan die wat hom bid. Kom ons kyk na die kerk. Hulle het 'n eksklusiewe kerkbegrip. Hulle het oor die algemene baie vyandige houding teenoor die ander kerke en predikante veral. Hulle kan dink as hulle hoe gaan hulle my nou wil uithaal, né? Ek sê maar vir my bulletproof vest kry, hoor.
Okay, hulle glo dat die ou apostel lidmate die enigstes is wat in die hemel gaan kom. Hoewel, as ek gaan kyk na God se woord, ek beaarbeid dit, betwyfel ek dit baie sterk. Katekismus vraag 2 en 3. Omdat dit hulle kerk op die fundament van die apostels gebou is. Preke, wat hulle noem is belering, word of deur die ouder diaken en die priester of die oudste gebring. Preke word nie voorberei nie. Lidmate bring ook nie hulle Bybels kerk toe nie. Indien wel word jy berispel, moet jy dan daarmee impliseer dat jy nie die woord van die voorganger aanvaar nie. Daarom word die Bybel selfs ook nie by hulle huise gelees nie. Sommige meen eenmaal 'n ou apostel, altyd 'n ou apostel. Een van die grootste sondes is om die kerk te verlaat. As een in die familie die kerk sou verlaat, kom allerlei onheil en ongeluk wat daarna gebeur aan die kerkverlater se deur gelê word. So hulle wil die mense dan vervloek. Nou by die swart mense, daar's swartes wat ook is in die ou apostelkerk, wat ou apostels is almal nog betrokke by voorvadergees aanbidding. As jy in so 'n droom van die voorvaders wat honger is, word bekend gemaak in die gemeente. Die priester se opdrag is dan in die gemeente om huisbesoek te gaan doen en vir die mense te sê bekeer julle, dan sal die dooies ook hulle bekeer. En deur die duiwel losgelaat word. Die dooies wat dan onbekeerd gesterf het, se lot word dus bepaal deur die bekering van die lewendes. Wanneer droom uitgelê word, word ook beweeg op die terrein van waarsêre, helderziendheid en omdat dit soms handel oor dinge wat jou gaan oorkom. So hulle beweeg baie in okkultes met die dooies en met die raadpleeg van dooies. So wanneer een lidmaat die ouwe apostelkerk op reis wil gaan of een besigheid wil opengaan en naar die priester verleiding en toestemming, die antwoord hy kry by die monde van die ampe is Godse woord aan hom. So God praat dus met hom deur die ampe. So om hierdie rede het die lidmate van die kerk geen gebedslewe nie. Want hoekom het jy nodig om een gebedslewe te hê as jy al jou antwoorde by jou priester kry? As jy iets wil weet van die Here af, gaan vra jou priester. Jy jouself vir die Here te vra nie. Die gebed word soos by die Rooms-Katolieke Kerk begin en geëindig in die naam van die drie eenheid. En wanneer die voorganger begin, lig hy sy hande op en sê in die naam van die Vader, sien Heilige Gees, Amen. Hierop sal hy saam Amen antwoord. En hierop sal hy oor algemene sake bid. So hy het geen kragtige gebedslewe hier die mense nie. Sommige meen dat as jy net met iemand oor hulle geloof gepraat het, dan het jy klaar gebid. Sê die mense het geen gebedslewe nie. Wat het Jesus gedoen? Gaan kyk bietjie na Jesus se gebedslewe. Jesus het 'n kragtige gebedslewe. Jesus het sy disippels geleer om te bid. Hy het begeer om soos Jesus te kom bid. Gebed kan ook in hulle kerk as 'n tipe van black magic gebruik word teen jou vyande. Soos byvoorbeeld hulle sal vervloeking bid oor mense. Here maak daai persoon siek en bind hierdie ene en doen hierdie goeders. Dis wat hulle sal doen in hulle. Goed. Kom ons kyk na hulle verlossing. Werke speel 'n baie belangrike rol. Elke aand glo hulle moet hulle betrokke wees. Jy moet jou tyd spandeer in die kerk. Elke aand in die gemeente een ander aksie wat bygewoon word. Byvoorbeeld maandag aand getuienis of kragsel, dinsdag koor, woensdag aand biduur, donderdag aand kragsel, vrydag aand koor, saterdag aand jeug aand. Hulle sê vir jou, as jy nie 'n tiende van die tyd in die kerk se werke afstaan nie, verpas jy jou saligheid. Mense, tiende het niks met jou saligheid te doen nie. Hoor mooi. Tiendes het niks met jou saligheid te doen nie. Dis nie jou geld wat jou saligheid bepaal nie. Dis jou tyd wat jou saligheid bepaal nie. Dis of jy jou geloof geplaas het in Jesus Christus en wat hy vir jou aan die kruis gedoen het, wat jou saligheid bepaal. As jy jou werke goed doen, verdien jy 'n amp. Geen klem word op bekering, die vrug van Gees en heiligmaking gelê nie. 'N Breek met die sonde is dis ook nie nodig nie. Daarom gaan jy ook sien die mense wat in die ou apostelkerk is, lewe in sonde. Vir hulle is sonde nie 'n probleem nie. Hulle lewe nie 'n lewe van bekering en heiligmaking nie. Want daar word nie heiligmaking en bekering gepreek in daai kerk nie. Want hulle werke speel mos vir hulle 'n rol. Alhoewel dit vir hulle aardig genoeg is dat sekere sondes soos seksuele oortredings, dans en vloek as verkeerd beskou word, beskou hulle die ander nie as sonde nie. So ek wil eintlik vir hulle vra nou maar, julle is nie konsekwent met wat julle glo nie. Hoe kan julle sekere goed dan wil sê is verkeerd, maar die ander goed is dan nie verkeerd nie? Preke is meestal moralisering oor gedeeltes waar daar selfs mooi dinge gesê word. Nou goed, ek wil nou vinnig deur die goed gaan. Die Bybel word geestelik verklaar. Volgens hulle is die Bybel dan baie meer verstaanbaar. Hulle doen dit so omdat God aan gees is en dan moet ons om gees en waarheid moet aanbid. Die Ou Testamentiese verhale is dus dan ook en volgens hulle nie letterlike of geskiedkundige feite nie, maar gelykenisse wat geestelike lesse het. So die Nuwe Testament moet ook geestelik verklaar word. So hier is 'n paar voorbeelde hiervan. Handelinge 1 vers 9 sal hulle nou sê, Jesus vaar op na die hemel. Jesus het glo nie letterlik opgevaar na die hemel nie, dit moet geestelik verstaan word. Die reisigers was al daar bo en hulle kon niks kry nie. Jesus het opgevaar na die hart van die verstand en dan wys hulle met die vinger na hulle kop en dan vra Katekismus vraag 1 vers 4. Ek vra vir die apostels lastige vraag. Beteken dit nou dat die voëls van die hemel in jou kop rondvlieg? Of wat die sterre van die hemel in jou kop is? Want jy sê mos die hemel is in jou kop, so nou waar vlieg die voëls dan rond?
Volgens hulle katechismus is die hemel nie 'n letterlike plek nie, maar 'n toestand van sielerus, saligheid en vrede. Maar in die Bybel lees ons echter, en toe hulle nog stipt na die hemel kyk terwyl hy weggaan, sê die engel, hy sal net so kom soos wat julle hom sien wegvaar het. So hulle het nie in hulle koppe ingekyk nie mense, hulle het na die hemel gekyk. So, en dan sê Openbaring 1 vers 7, kyk hy kom met die wolke, elke oog sal hom sien en hulle wat hom deursteek het en al die geslagte van die aarde sal hom rou bedryf. So, waar het Jesus opgevaar in hulle kop? So hy gaan net weer so in hulle kop ook weer kom. Nee man. Hulle sal vir reg sê die hemel is in jou kop. Dan sê ek goed, maar julle wil aan die hemelpoorte oopsluit vir die dooies. Julle glo nie letterlik die hemel nie, maar julle sê die hemel is in jou kop, so hardloop die dooies dan in jou kop rond. Sien jy hoe inkonsekwent is hulle redenasies? Hulle sê ek, daar is geen hel nie. Nou hierdie is, onthou ons het in die begin gelees, hulle gaan duivelse doktrines van die duivel aanhang, nê? Nou hierdie gaan julle dan skok. Hulle sê ook daar is geen hel nie. Hel is nie 'n letterlike plek waar mense brand nie, maar rondswerf of duisternis of jou gewete wat jou voortdurend aankla. Soos byvoorbeeld die alkoholist wat te sterwe kom het nou nie meer 'n liggaam om te kan drink nie. Nou gaan jou gees in die kroeg in om te drink, maar jy kan nie drink nie. Hulle het geen besef dat die hel 'n volle teenwoordigheid van God se toren is nie. Hierdie redenasie is absoluut teen die Bybel. Nou kom ek gevoel gesê, hier is ook 'n duiwelse doktrine direk uit die mond van Satan. Nou hoekom ek dit vir julle sê, Jesus self het meer oor die hel gewaarsku as enigiets anders. Gelees byvoorbeeld Markus 9 vers 44 tot 46. Maar die beginsel dat hy sê daar is nie 'n hel nie, kom voor in die sataniese Bybel. Die sataniese Bybel sê there is no heaven of glory bright and no hell where sin is roast. Here and now is our day of torment. Ek het sopas vir julle die sataniese Bybel gekwoteer. Dis wat in die sataniese Bybel staan. En wat sê die woord van die Here vir ons? In die laaste dae sal mense van die geloof afvallig word en duiwelse doktrines aanhang. Daai teaching van daar is nie 'n hel nie, kom direk uit die mond van die duiwel uit. Dit kom direk uit die sataniese Bybel uit. En nie die Bybel vat God se woord, want God se woord sê daar is 'n hel. So wees hulle besig om te aanbid, beslis nie die God van die Bybel nie. Ek sê vir jou vandag, dis 'n kerk sonder hoop. Daar is geen letterlike wetenskap van Jesus nie. Hulle spot graag, hoeveel eeuwe is dit nou al dat hulle sê Jesus kom en nou het hy nog nie eens gekom nie. Katechismus vraag 27 A&B, wanneer die ouwe apostels as die wolk van getuienis praat, sê hulle, wanneer hulle mense by die huise besoek, dis wanneer Jesus vir hulle gekom het. Maar die ouwe apostels vergeet wat staan in 2 Petrus 3 vers 3 tot 4, dat daar in die laaste dag mense sal wees wat die spot drijf en sê, waar is die belofte van sy wederkoms? Hulle is besig om profesie te vervul, want hulle is die spotters. Nou ek kan ook nie verstaan hoekom gebruik, dis ook ek sê hoekom gebruik hulle nagmaal nie. Want kyk wat sê 1 Korintiërs 11 vers 26, elke keer as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. So waarom gebruik hulle dan nagmaal? Want ons gebruik nagmaal as 'n teken dat Jesus weer gaan terugkom. Sonde het vir hulle heeltemal 'n ander betekenis. Rook en drink en selfs ander sondes in die liggaam verrig is nie 'n probleem nie. Want dit is in die vlees. Dit is slegs die sonde in die gees waarteen gewaarsku word. Nou wat daarmee bedoel word, weet ek ook nie eintlik heeltemal seker nie. En hulle kan dit ook nie verduidelik nie, want ek het gister 'n vraag vir Aileen. Jy was al apostel, verduidelig vir my, wat is nou die sonde in die gees? Nee, sy weet nie. Ek sê, wel, ek weet ook nie. En ek het hulle ook al probeer vra aan jou, nie aan apostel kan my sê, wat is sonde in die gees nie? Want daar is nie iets so sonde in die gees nie. Want die sonde wat jy pleeg, word uit die vlees uitgedoen. Die sonde wat jy in jou vlees doen, veroorsaak dat jou gees vrot word, ja. Dis wat, dit is waarom jou gees vrot is omdat jy sonde in die vlees doen. Maar gaan kyk wat sê die Bybel, hy wys ons echter daarop dat die laaste oordeel gaan plaasvind op grond van wat die ongelowiges in die vlees gedoen het. Die witroon oordeel gaan plaasvind op grond van wat hulle in die vlees gedoen het. Nou hoor nou wat as ons kyk na Galasiërs 5 vers 19, dan sê hy vir ons, die sonde van die vlees is geopenbaar, namelijk overspel, hoerery, onreinheid, ongebondenheid, towery, vyandskap, twis, dronkenskap, jaloersheid, toornigheid, naaiwer, twis, tweedrag. En dan gaan hy so aan en sê, en die wat sulke dinge doen, sal die koninkryk van God nie beerwe nie. Hy praat van die sonde van die vlees. Die wat die sonde van die vlees doen, sal die koninkryk van God nie beerwe nie. Finish en klaar. Hulle gaan teen God se woord. So daai beginsel van die sonde wat in die vlees gedoen word is nie sonde nie, gaan teen Galasiërs 5 vers 19 en vers 20. Want God se woord sê die wat sulke dinge doen, die sonde van die vlees doen, sal die koninkryk van God nie sien nie.
Alles in die Bijbel moet vergeestelijk worden. Je kan niks letterlijk opnemen niet. Daarom verwerp je ook je historische verhaal van Noach, zo bijvoorbeeld. Volgens hulle was het onmogelijk om een vaartuig te bouwen waar al die dieren kon vat. En omdat hulle het niet met hulle verstand kan verstaan nie, moet hierdie in die soortgelijke verhaal geestelijk verklaar word en niet letterlijk nie. So ek sê baie keer vir hulle, so dit beteken Adam en Eva was die regtige mense gewees nie, dat was die werklike skepping nie, oh, ons is nie regtig hier nie. En omdat hulle niet met hulle verstand verstaan nie, verwerp hulle dit. Maar daar is, weet jy wat die ergste van alles? Daar is baie bewijse dat die vloed werkelijk plaasgevind het. Wetenskapelijke bewijse, fysische bewijse, daar is genoeg bewijse om te bewijzen die vloed het werkelijk plaasgevind. They are dumb on purpose. Dis wat ek sê, is dom en noosel, as pres. En het was een globale vloed wat alles verwoes het. Nou, hoe moet ons die Bijbel lees? Hulle sê ons moet hom vergeestelik. Kijk wat skryf 2 Korintiërs 1 vers 13. Paulus skryf van, ons skryf van julle niks anders wat julle sal lees of ook verstaan nie. En ek hoop dat julle tot aan die einde toe dit so sal verstaan. Die woord van die Here sê vir ons, dit wat ons lees, soos wat ons om lees, verstaan ons dit. Ons hoef het nie te vergeestelik nie. Waar daar vergeestelik plaasvind, sal die Bijbel dit vir ons sê. En hy sal het verklaar, soos bijvoorbeeld lewende waters. En goed, dan sal die Bijbel dit vir ons verklaar as geestelik. Maar verder aan lees ons die Bijbel letterlijk soos wat hy geskryf is. Soos wat hy geskryf is, soos sal ons dit verstaan. Die groot probleem met die apostelkerk is die verbintenis wat het heet met die afgestorvenis. Nou hiersoos kom ek nou by 'n belangrike ding. Hier is die kerk op gelijke vlak met die Rooms en die Mormoons en die spiritistische kerke en selfs ook die kerk van Satan. En die groepe geloof dat die lewendes wel nog contact kan maak met die dooies en omgekeerd. Verder leer hulle dat die mense wat ongered gesterf het wel naar die dood gered kan word. Die dwaalleer word gestaaf ter tekst in Efesiërs 4 vers 8 tot 10 en 1 Petrus 3 vers 18 tot 20 wat hulle uit context uitrig, wat hulle van praat van Jesus wat neergedaal het en aan die geeste gaan verkondig het. Daai tekste, net om julle te noem iets so bietjie van die punt af, daai tekste spreek oor die demone wat gerebelleer het teen God voor die vloed. Dit het geen sins te doen met die dooies wat gesterf het nie. Dit het te doen met die geeste wat teen God gerebelleer het in Genesis 6. Dis van waar die tekste van praat. Maar hulle verwerpte weer eens as gevolg van een gebrek aan kennis. Dan gaan hulle verder, eenmaal een jaar is daar een versegelingsdienst, dan besoek die apostel van die wijk die gemeente. By die dienst word die doodryk vir die dooies opgesluit. Tweedens gaan die profeet by die geleentheid verklaar wie in die dienst is, die geeste. So hulle sal die geeste sien vir wie die hemel opgesluit moet word. Daarna gaan die nagmaal en verseling in die dood bedien word aan die dooies wat aan die dienst teenwoordig is. En hierdie ervaring by so 'n dienst, hier is dit so ervaring. Die apostel het eers verklaar, dit het regtig gebeur by 'n dienst. Met die mag wat aan my gegee sluit ek die doodryk oop. Daarna staan die profeet op en sê profeet, daar in die troon is 40 manskap is vanoggend in die diens. Hulle soek ingang. Die apostel steek tussen sy hand in die lig met die oopsluitbeweging sê ek sluit die hemel vir hulle oop. Daarop reageer die profeet as volg, ek sien hulle in die hemel inmarseer en ek sê ons kyk hoe inkonsekwent is hulle doktrine. Die een oomblik sê hulle die hemel is in jou kop en dan herken hulle weer daar is 'n fisiese plek soos die hemel. Het enige mens die mag om te besluit wie hemel toe gaan of nie volgens God se woord? Johannes 14 vers 6 sê Jesus, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand gaan die Vader behalwe deur my nie. Handelinge 4 vers 12. Julle kan al hierdie vriende, 1 Johannes 5 vers 11 tot 13. Gaan lees dit. Wat hy sê, wie die Seun het in die lewe, wie die Seun het nie die ewige lewe nie. Openbaring 20 vers 20 vers 12 tot 15 praat hy van die wat wie se naam nie geskryf is in die boek van die lewe nie, is in die vuurpoel gewerp. Dit het niks te doen met wie die apostels ingestuur het nie. As jou naam nie geskryf is in die boek van die lewe nie, as jy nie gewas is deur die lam se bloed nie, as jy nie weergebore is nie, as jy nie jou geloof geplaas het in Christus Jesus nie, dan sal jy in die vuurpoel gewerp word. Daar is die Bybel kan die ou apostels egter aantoon dat Jesus aan hulle die sleutels van die doodryk gegee het nie. Net Jesus het daar die sleutel. Jesus sê selfs in Openbaring 1 vers 18, ek het die sleutel van die doodryk en die dood. Nie die apostels nie, Jesus. Volgens Matteus 23 vers 13 kan iemand vir ander die hemel toesluit of 'n verkeerde of valse evangelie aan hom te verkondig. En nie deur die ambtsdraer wat 'n sluitbeweging in die lig maak en 'n paar woorde spreek nie. Daai gedeelte in Matteus 23 is wat hy vir hulle sê, ek gee aan julle die sleutels van die koninkryk. Beteken, ek kan vir julle 'n vals doktrine verkondig en daardeur sluit ek die hemel vir julle toe bedoelende van ek leer jou verkeerd sodat jou pad hel toe is. Of ek kan jou die waarheid leer en dit kan jou hemel toe vat. Maar ek kan jou nie die saligheid gee nie. En dis wat die ouens nie verstaan nie. Die apostel beweer dat hy die sleutels van die doodryk dra en by die geleentheid sluit hy die hemel oop vir die dooies om in te gaan. Dis laster. Dis laster teen Jesus. Die geredde dooies kry die geleentheid om die verlore dooies na die troon van genade te lei. Die woord van die Here sê vir ons, die mens is bestem om eenmaal te sterwe daarna die oordeel. Dink gou 'n bietjie aan Lazarus en die ryk man. Toe die ryk man sterf het hy sy oë onmiddellik oopgemaak in die doodryk. Toe Lazarus sterf het hy sy oë oopgemaak in die paradys.
Jesus sê vir die rower in die kruis, vandag sê saam in die paradijs wees. Daar was 'n onmiddellike oordeel geweest. Daar was nie 'n ding geweest dat hulle eers gewag het en rondgedwaal het en seker tipe goed nie. In die nuwe apostoliese kerk wat op daardie bepaalde daar soekende dooie se geeste deur die distriksapostels na een diens deur die hoofapostel gelei en gestuur, dan bedien die hoofapostel die drie sakramente aan die twee amptenare in die plek van die soekende dooies en op die wyse word die soekende dooies se sondes vergewe. Nou kom ek vir julle gou iets vertel. Hierdie is 'n baie hoogs okkultiese praktyk. Weet julle hoeveel mense het ek mee al gedeel wat duiwels besete geword het as gevolg van hierdie praktyk in die ou apostelkerk? Ek het al met 'n seun gewerk wat fisies demonies besete geraak het as gevolg van die nuwe apostoliese kerk wat ook wil geredding gegee het. En daai demone, want dis nie 'n dooie nie, dis 'n familiêre gees. Dis 'n demoon wat homself voordoen as 'n persoon. Want as jy sterf is jy onmiddellik in die hemel of onmiddellik in die hel. Jou gees dwaal nie hier rond nie. Volgens God se woord is jy onmiddellik in die hemel of onmiddellik in die hel. En daai goedes wat ronddwaal is die duiwel, want die woord van die Here sê vir ons die duiwel doen homself voor so 'n engel van die lig. En is 'n demoon en daai kind het possessed geraak en ek was letterlik 'n duiwel uitdrywing doen met daai kind om hom te bevry van daai demone waardeur hy beset geraak het in die nuwe apostoliese kerk. Kyk wat sê Hebreërs 9 vers 27. Net soos die mens bestem is om eenmaal te sterwe en daarna die oordeel. As iemand oorledene kan sien, nou hier is baie gevaarlik. As iemand, ek praat nie van jy sien en het gespook nie, ek praat van soos hulle wat in die geestesriem kan insien. As jy in die geestesriem kan insien, kan hoor of praat of enige wyse met geeste kan kommunikeer, dan het so 'n persoon ongetwyfeld 'n baie groot demoniese probleem. So 'n persoon word volgens die Bybel 'n medium of 'n heks genoem. Jy's 'n heks. Dis wat jy is. 'N Persoon wat waarlik vrygemaak is, besit nie die vermoë om in die geestesriem in te sien nie. Hoor mooi. As jy waarlik weergebore is, besit jy nie die vermoë om in die geestesriem in te sien nie. Deur die verseëling word die derde oog, oftewel die geestelike oog oopgemaak. Hierdie gebruik vind sy oorsprong uit hindoeïsme, okkultisme, vrymeselary, die Illuminati, die Kabbala, al daai afgodsdienste. Dis waar daai gebruik vandaan kom. Dis 'n okkultiese sataniese gebruik. Baie misverstaande gedeelte is byvoorbeeld 1 Samuel 28 waar Samuel se gees opgeroep is. Wat hulle vergeet is dat God het deur sy profete gespreek in die Ou Testament. En slegs die profete het die Heilige Gees ontvang in die Ou Testament, nie die mense nie. Daar was geen ander manier hoe God met Samuel met Saul kon kommunikeer behalwe deur Samuel nie. En dit was ook nie die heks wat vir Samuel opgeroep het nie. God het Samuel gestuur. Daai heks kon wat gedoen het, sy sou nooit vir Samuel kon oproep nie. Dit was 'n eenmalige gebeurtenis wat God gebruik het om 'n oordeel oor Saul te vel. En as jy ons ook gelees in 1 Kronieke 10 vers 13, sal ons sien God het later vir Saul doodgemaak en hom veroordeel omdat hy gekommunikeer het met die heks en omdat hy met die dooies gekommunikeer het. Dis laster in God se oë. God verag dit. Ek wil gaan lees hierdie gedeelte. Voordat Jesus gesterf het, het die ongelowiges wat gesterf het na die paradys gedeelte gegaan wat langs die doodryk geleef is. Julle moet asseblief my DVD kyk van die hel, die dood en die hemel. Daar was geen manier dat die dooies kon rondswerwe op die aarde na hulle dood nie, volgens die Bybel nie. Hulle was of vir die paradys of in die doodryk. En net God kon beheer wie terugkom. As ons gaan kyk byvoorbeeld ook na Matteus 17 vers 1 tot 5 waar Moses en Elia en Jesus verskyn het op die berg. Onthou, Elia was lewendig hemel toe en God het Moses se liggaam. God kon besluit wie terugkom. Daarom het Jesus ook vir die rower in die kruis gesê vandag sal jy saam in die paradys wees. Daar is 'n verskil tussen die paradys en die hemel. Die paradys was slegs 'n tydelike woonplek geweest, maar ek gaan nie op dit ingaan nie, kyk gerus met die DVD van dit. Niemand het rondgeswerf op die aarde nie. As hulle gesterf het in die Bybel, is hulle of in die paradys of hulle was in die hel geweest. Stefanus toe hy gestenig is, het hy opgekyk, Jesus gesien en sy gees gesê, Here, ontvang my gees. Hy is hemel toe direk. Hy het nie rondgeswerf nie. Nêrens in die Bybel gaan jy dit sien nie. Alle ander Bybelse getuienisse bewys verder dat onmoontlik is vir enige dooies om met die lewendes te kommunikeer. Die ryk man word geweier aan sy versoek toe hy sê, Here, stuur my terug om my broers te gaan waarsku. Skryf julle hierdie teks neer. Daar is 'n vloek op mense wat kontak met die dooies maak. Ek gaan dit nou nie alles self lees. Kom ons soek gou op. Wie gaf my Deuteronomium 18 vers 11 gesoek? Deuteronomium 18 vers 11. Wie gaan hom gou vir my oplees? Dankie. Jesaja 8 vers 9. Wie gaan hom gou vir my doen? En 19 vers 22. Wie gaan hom gou vir my doen? Dankie. Levitikus 19 vers 31. Wie gaan hom gou vir my opsoek?
Leviticus 19 vers 31. Wie gaan hem gaan vir my opsoek? Dankie Lindy. Kom ons vat sommer Leviticus 20 vers 6 ook. Wie gaan hem vir my doen? Dankie. En dan Jeremia 27 vers 9. Wie gaan hem gaan vir my opsoek? Wie gaan gaan vir Jeremia 27 vers 9 opsoek? Dankie Tannie. Alright, kom ons begin gaan gehoor nou mooi wat sê die woord van die Here oor mense wat communicatie met die dooies pleeg. Dankie, Deuteronomie 18 vers 11. Straf oor die dooie is, of wat die beswering omgaan, of wat die geest van afgestorwe vraag, of die geest wat waars sê, of wat die dooies raadgeer. Lees om hart, kom staan gooi voor by my, dan kom lees om hart vir die gemeente, laat hulle hoor. Wat sê Deuteronomie 18 vers 11? Deuteronomie 18 vers 11 sê, of wat met besweringe omgaan, of wat die geest van een afgestorwene vrou, of een geest wat waar sê, of wat die dooies raadpleeg nie. Nou wat sê die vers van, lees met my aan, die vers van, van daar af, van vers 10 af. Ok, daar mag niemand by jou gevind word, wat sy seun of sy dogter deur die vuur laat deurgaan, wat met waarsêry, golery, of met verklaring van voortekens of towery omgaan nie. Lees aan. Of wat met besweringe omgaan, of wat die gees van afgestorwene vrou, of die gees wat waar sê, of wat die dooies raadpleeg nie. Want elkeen wat hierdie dinge doen, is vir die Here gruwel, en om hierdie gruwels ontwil, verdryf die Here jou God hulle voor jou uit. So hier sê die woord van die Here, dat die wat sulke dinge doen, wat die dooies raadpleeg, is 'n gruwel. Nou goed, kom ons kyk gevolgens Jesaja 8 vers 9, wie het van Jesaja 8 vers 9 gedien? Kan Tannie gaan voor en toe kom. Jesaja 8 vers 9. Luister, wat sê vers 19 tot 22? En as hulle vir julle sê, raadpleeg die geeste van afgestorbenes en die geeste van waar sê, wat piep en mompel, moet die volk nie sy God raadpleeg nie? So hier sê vir jou, dankie Tannie, hier waarsku die Here ons oor mense wat die dooies raadpleeg, wat met die dooies kommunikeer. Wie het vir my Leviticus 19 vers 31 gedoen? Dankie Lini. Begeef julle nie tot die geeste van afgestorwenes en die geeste wat waar sê nie. Soek hulle nie om julle deur hulle te verontreinig nie. Ek is die Here julle God. So God is baie duidelik. En hy sê, moet nie die dooies gaan raadpleeg nie, moet nie met die dooies communikeer nie, moet niks met die dooies te doen hê nie. Wie het gegeef vir my Jeremia 27 vers 9 gedoen? Dankie. Nee, kom hierso. Ouds? Vers 9. Julle moet dan nie luister na julle profete en na julle waarseers en na julle dromers en na julle goedelaars en na julle tovenaars nie, want met julle spreek en sê, julle sal die koning van Babel nie dien nie. Nou hoor wat hulle sê, moenie na hierdie ouens luister nie. God se woord sê, moenie na hierdie ouens luister, wat vir jou sê, gaan kommunikeer met die dooies nie. God se woord sê duidelik, moenie na hierdie ouens luister nie. Maar die ou apostels doen het. Dis 'n gruwel in God se oë. Deur drome word boodskappe van die dooies oorgedra in die lewenis. En hulle is betrokke in voorvader gees aanbiddings. Hierdie kontak met die dooies maak van hierdie kerk 'n okkulte en 'n anti-christelike kerk. Punt. Kom ons kyk na die opsomming. Dit is amper klaar. Op grond van die spiritistiese karakter van die beweging, sy verloning van Christus en die Bybel, as gevolg van die status, die magsposisie en die verafgoding van die apostel, want dit is wat hulle doen, op grond van hulle verhouding met die dooies, hulle skrifbeskouwing, is dit duidelik dat ons nie hier met die christelike kerk te doen het nie. Dit is 'n kultus, omdat die groep nie meer op die basis van die woord van God, die Bybel, staan nie, maar op die woord van die apostel. As gevolg van die sogenaamde geestelike verklaring van die Bybel, verloor die Bybel sy eintlike, letterlike en praktiese boodskap en krag. Die Bybel word 'n boek met minder waarde as die woord van die apostel. En die bietjie wat nog oorbly word vergeestelik. Vergeesteliking vervreem en verwyder die Bybel uit die praktyk van die lewe. Om die rede word die groep nie juis gekenmerk deur Bybelstudie as Bybelstudente nie. Hulle word ook nie aangemoedig om Bybel te lees nie. Daarom word meeste van hulle lidmate ook nie gekenmerk aan 'n heilige, reine lewenswandel nie.
want dit word vir hulle so geleer in die kerk uit. As gevolg van die verbintenis van die sakramente in die ouwe apostelkerk, met die dooies, kan die doop vir die ouwe apostelkerk nie aanvaar word nie. So volgens hulle doop is dit nie een bybelse doop nie. Mense wat in die ouwe apostelkerk gedoop is, sal hulle doop moet afsweer as hulle tot bekering kom, en hulle moet weer gedoop word. Een bekeringsdoop wat geonderdompel, wat met onderdompeling gepaard gaan. Mense wat die ouwe apostel achtergrond of contact gehad het, moet bevry word van die bindings van hierdie kultusgroep. Want hulle het letterlijk die deure oopgemaak vir demoniese manifestaties in hulle levens. Aileen, kom gauw, waar is Aileen? Kom gauw hierso. Ek wil hê, sy moet vir julle gauw een getuienis vertel toe sy tot bekering gekom het. Aileen was 'n ouwe apostel gewees en sy tot bekering gekom. En ek wil vir hê, sy moet vir julle vertel wat met haar gebeur het, toe sy vir haar een What Would Jesus Do bandjie gekoop het. Het sy een What Would Jesus Do bandjie gehad, en sy sit die bandjie aan haar. Nou, ek wil hier met gaan gebeur, die mense bietjie getuig wat daar gebeur. En ons kon nie verstaan wat gebeur en sy wat met haar gebeur het nie. Onthou wat ek julle gesê het, hierdie goed moet afgesweer word. Dit moet afgebreek word in die naam van Jesus Christus. Ek was versegel in die ou apostoliese kerk, en so hulle daai ritueel gedoen op my, en toe ek tot bekering gekom het, het ek nou die What Would Jesus Do bandjie omgesit, maar nou nie, daai selfde dag nie, so in die loop van die tyd, toe ek die bandjie aan my sit, die aand, toe sê ek vir Henko, iets is fout, toe sê ek van, toe probeer ek die bandjie afval, toe sê ek van, haal hom net af, want ek brand, dit voel soos ek wel vuur wat op my arm is, en ek sê toe van, het kry net die bandjie van my arm af, en hy haal toe die bandjie van my arm af, toe sê ek van, my het my gebrand, dit voel soos 'n vuur wat my gebrand het, en hy sê toe vir my, daar moet iets fout wees, want hoekom brand die bandjie my, as ek dan tot bekering gekom het, want die demone kan my basis nie eintlik, kan ek maar sê, hulle het nie reg om my aan te val nie, en ons gaan kyk toe besef ons, dit moet afgesweer word, en ek het toe begin bid, ek en hy, ons het gegaan en ons het gebid, en ek het al hierdie goeders afgesweer, die versegelingsdienst afgesweer, die doop afgesweer, en toe ek die bandjie terug sit, toe is daar niks fout nie, toe is die bande gebreek. Sy demoniese aansla beleef as gevolg van die ouwe apostoliese kerk. Want sy het die deur oopgemaak vir demoniese aansla. Daarom wil ek vir jou sê, as jy die ouwe apostel kerk is, beter die breek met die goed. Want jy het 'n kontrak gesluit met Satan. Dis wat jy gedoen het. Is precies dieselfde soos 'n satanis wat tot bekering gekom het. Die ouwe apostels wat tot bekering kom met 'n nuwe geestelike tuiste soek. Baie dringend. Hulle moet sommer nou al ene soek. Want hulle het hier met die kerk te doen waar die geest van God nie is nie. En hulle idee van wedergeboorte en bekering is nie dieselfde as Godse woord nie. Hulle is 'n dubbelsinnige en verwarrende theologie wat hulle verkondig. Die kerk besluit doelbewus sy lidmate en gebruik mag en vrees om hulle duivelse praktyke op niks vermoedende lidmate af te dwing nie. En hierdie kerk kan nie anders as 'n sekte beskou word nie. Ek is jammer. Daar is al duisende gesinne uit mekaar geskeur as gevolg van die ouwe apostelkerk. Nou, hoe kan iets wat so afbrekend is, God verheerlik en Godse koninkryk verheerlik? Kom, ons gaan maak hier logiese afleidings nou. Hier is logiese afleidings wat ek maak nadat ek nou alles, na al die bewyse gekyk het en ek weeg dit op, gaan maak ek logiese afleidings. Die apostelkerk is nie 'n kerk wat bybelse maatstaf gebruik vir hulle doktrine nie. So, ek kan hulle nie aanskou as 'n christelike kerk nie. Die apostelkerk vereer die mens, die priesters en die apostels, in plaas van die ware Jesus, die Vader en die Heilige Gees. Die God wat gedien word aan die apostelkerk is beslis nie die God van die Bybel nie. Die apostelkerk is in direkte rebellie teen die ware God van die Bybel. Hulle is in rebellie teen God. Hulle verkondig die evangelie van wat hulle verkondig, maar nie die evangelie van die Bybel nie. Nie Jesus Christus en hom as 'n gekruisigde nie. Dit is 'n kerk sonder redding. Jou saligheid is op die spel in hierdie kerk. Die ware evangelie word verwerp en vertrap, word verkrag, word by die deur uitgegooi. Dit is 'n kerk wat duiwelse doktrines aanhang, wat duiwelse praktyke beoefen. Hoe kan jy vir my sê, dit is 'n christelike kerk? Want ek kan hulle nie beskou as 'n christelike kerk nie, en hulle kwalifiseer ook nie aan die vereistes van 'n christelike kerk nie. Wil vir jou sê, geen kerk wat duiwelse doktrines aanhang, kan beskou word
as 'n kerk wat vir jou die weg en die waarheid in die lewe sal leer nie. Ek wil vir jou waarskei, dis nie die kerk wat jou in die hemel bring nie. Dis jou eie persoonlike verhouding met Jesus Christus. Maar die kerk waar jy aanbid, moet ten minste die ware evangelie verkondig. Want as hulle 'n valse evangelie verkondig, is die kans baie goed dat jy alleen sal glo en in die hel sal opeindig. En daarom wil ek jou vandag nooi, jy wat op die DVD's, jy wat dalk 'n ou apostel is wat vandag 'n wake-up call gekry het. As jy jou hart vir die Here wil gee, is baie maklik. Gaan na die Here toe. Bely dit voor die Here. Breek met die ou apostelkerk. Kom daar uit. Kom tot bekering in die Jesus van die Bybel. Gaan soek 'n kerk wat aan die brand is vir Jesus, wat die kruis preek. Ek wil vir jou sê, die ou apostelkerk gaan nie jou redding vir jou gee nie. Vergeet dit. Jou redding lê nie in 'n kerk nie, lê nie in 'n mens nie. Dit lê alleenlik in Jesus Christus wat hy vir jou in die kruis gedoen het. En ek wil julle vermaan en ek wil jou soebat en ek wil jou smeek. Kom uit daai kerk uit. Ek hoop vandag se aanbieding het julle iets geleer en het vir julle 'n bietjie agtergrond gegee oor die gevare van hierdie beweging. En dat wanneer jy ook met mense te doen het wat in hierdie kerk is, laat jy ook gaan verstaan wat is die mindset wat hierdie persoon het. En dit gaan jou help om hierdie persoon beter te verstaan en om beter na die Here toe te kan lei. Kom ons sluit af. Vader, ek sê vir die dankie Here dat ons vandag u woord kon gebruik om te vermaan, te weerlê en te bestraf. Here, ek wil bid Heilige Gees dat u hierdie woord sal gebruik om mense vrymaking te gee wat in hierdie apostelkerk vastgevang is, Here. Ek wil bid Heilige Gees dat u hulle sal oortuig van die waarheid, Here, en dat u hulle sal vrymaak want hulle sal die waarheid ken en die waarheid sal hulle vrymaak, my God. Ek wil bid Vader vir ou apostels om tot bekering te kom in Jesus naam. En Vader, ek wil bid dat hierdie boodskap mense 'n wake-up call sal gee, dat hulle sal besef met wat het hulle te doen, dat hulle te doen het met 'n vals god, met 'n valse evangelie, nie die God van die Bybel nie. Here, gebruik hierdie boodskap vandag tot eer en verheerliking van u naam, Here, om u koninkryk uit te brei. En ek bid dit vandag in Jesus naam. Amen.